Prys die Here, goeiemôre, hartlik welkom. Vanoggend het ons 'n familiegemeente kuier en jy is saam met Stanley en my vrou. Karen, goeiemôre. Ons sê en ons saai dit lewendig uit vandag 8:00 Sondag die 17de April. Dis ons hierso om in jou geselskap te wees vandag. Loof die Here op die aanlynkerk op Facebook of die DAK Gemeente. Soos wat dit meer algemeen bekend staan, die DAK Gemeente. Nou, ons gee vir almal kans om so 'n bietjie op die lig te kom voordat ons te veel praat, want dan mis die meeste dit. Maar ons praat in die begin, so ek dink nou daaraan, hoekom ons so praat bietjie is vir, want ons deel hierdie audio net so op WhatsApp. Nou, die ouwe op WhatsApp is al vir 'n rekkie gaan stil te wees, ek gaan nie dink, oh, hier is nou fout met hierdie. Ja, hier is nou probleem. Hier is een probleem, so ons praat maar nou so bietjie in die tyd, dat allemaal so lekker op die lig kom. Goeiemorgen, laat weet bietjie, hoe gaan dit daar, is daar gebedsversoek, ons het wel een gebedsversoek van Jacobus' kant, ons moet ernstig van Annelies bid. Is Emmy op die groep? Emmy, hè? Is Emmy ingeskakel? Oh, nee, ek weet nie. Ons kan nie al fotokie sien, ons het gewonder hoe gaat het met Emmy hulle daar so in Strydenburg met die storms en die weer en die dinge. Ja. So Emmy, as jy ingeskakel is, laat weet vir ons wat daar aangaan. So prys die Here daarvoor. So ons gaan ernstig bid vir Annelies vanoggend. Goeiemôre, gaan dit daar by julle almal, gaan dit goed? Asseblief stuur 'n gebedsversoek as jy enetjie het. Ons gaan vanoggend lekker saam bid en die naam van die Here groot maak. En so lekker net saam gesels en saam kuier. Ons het so paar onderwerpe vanoggend, so paar gedagtes. Nou, soos julle weet, die week het ons min dienste gehad as gevolg van die kragonderbrekings, die load shedding aan ons kant. Nou, die groot ding is, as ons load shedding het, is ons toerings ook af, so ons het glad nie selfoon sein, data sein, het ons glad nie. So met die gevolg is, dit is waarom ons nie so al kry ons 'n generator en al die batterye en die dinge, kan ons nog steeds nie uitsaai nie, want die toringsvisies is af. So ja, dit is ons probleem. Hoe sit ek hierdie klank af? En dit is makkelijk, daar is een bereid knoppie, ne? Ah. Is dit hy daar? Dit is makkelijk, maar jy weet selfie. Ja, dat is crazy, jik, jik. Dat is klik nie daar, okay, anders gaan hy nou restart. Nee, nee, hy is reg. Okay. Daar by die muis. Okay. Ja. Okay. Dis nie nou sy story sê nie. Ja, so ja, ons het nou, en ons het so nou so paar vraag gehad, dis die puntpad dat my wil uitkom. Oh, Charlene is ingeskakel, wat ook een vraagje het, so jou vraag word ook volgende beantwoord. So Charlene, bly asjeblief ingeskakel, het gaan oor die premature death, het sy ons een vraag gevra, so ons gaan haar vraag beantwoord, dan het ons ietsie gevra, en as ons so paar algemene gedagtes wat ons hier en daar opgetel het, so ons gaan vandag so bykie daar oh, praat, prys die Here. Soos vandag net 'n lekker kuier. Yes. Wat sê julle daarvan? Loof die Here. As jy 'n vraag het, tik dit vir ons. Tik dit vir ons en ons WhatsApp is oop, so die wat wil WhatsApp eerder, is welkom as jy 'n vraag daar op WhatsApp wil stuur en dan kan ons ook so antwoord gee. Prys die Here. Dis 'n paar lekker insiggewende sake, kort, kragtig, lekker daaroor gesels, loof die Here. Dis mos waar 'n kuier gaan vraag en antwoord. Ene vraag en hy 'n antwoord, en so gaan dit maar. Ag, en seker is geloof sekerheid, my man. Yes, jo, dis so lekker. Daniel is ingeskakel, prys die Here. As hy Daniel jou vraag gaan geantwoord word. Yes, daai een wat jy gevra het in Galasiërs 4 vers 10, so ons gaan bietjie daar gesels, dis, ons gaan sommer afskop met hom vandag, yes. So loof die Here daarvoor, so, nou ja, as jy 'n gebedsversoek het, of 'n saak het, of as jy dalk later 'n gedagte het, tik het vir ons, ons sal het neerskryf, ons sal het nota maak, en dan sal ons daar oor gesels. Ja, lekker. Lekker gesels. Prys die Here. My vrou, mag ek jou vir hom oop te maak? Ek is so bly, ek wil graag. Ja, sy, prys die Here. Sluit ons die oogies. Vader, ons sê volgens vir u so baie dankie, Here. U is so wonderbaar in hierdie dag. Ons wil u net loof en ons wil u net prys. Ons wil u net verheerlik in hierdie oggend. Vader, ek besef al hoe meer hoe ons in die teenwoordigheid moet inkom, hoe ons voor u moet wees, Here. Hoe ons u moet verheerlik, Vader, as ek net dink hoe gaan dit in die hemele. Al die halleluja's, al die donderslae wat daar uitgaan om u te eer en te loof en te prys. Almal wat voor u neerval en u aanbid, loof die Here. Dan denk ek volgend, Vader, hoe wonderbaar moet dit nie wees
om in die teenwoordigheid te wees nie. Baie keer dink mense, is dit nou al wat jy in die hemel gaan doen? Maar Vader, ek dink dit is al wat jy in die hemel wil doen, Prijs is om u te verheerlik, want geen mens kan u sien en bly lewe nie. So groot is u, so wonderbaar yes, is u. Amen. En wow, om in u teenwoordigheid te kan inkom, dink ek, Here, dit is so groot, dit is so Halleluja. Wonderbaar. Ons sal u net wil loof en prys vir die res van die Halleluja. Tyd wat ons in die hemel bespandeer vir 'n ewigheid. Halleluja. Vader, my hart is volgens so dankbaar yes, dat ons amen. U net kan, Here, verheerlik en vir u net te kan vra dat u volgend by ons sal wees. Here, u weet met my en my man, Vader, ons wil graag die waarheid altyd uitdra. Dis in ons harte, dis in ons binneste, Halleluja. Vader. Dis die uitroepe wat daar altyd is amen. Om net by die waarheid te bly, om net, Here, te kan los bly en vry yes, te kan bly. Amen. Here, my God, en ons dankie volgend dat u deur ons sal praat. Dat u, Here, met Vader elkeen sal praat na wie ons Halleluja. Weer wat na ons luister in hierdie dag. Daar's vrae. Here, daar is verwarring, Vader, ons besef, Here, my yes, God, mense amen. Vat 'n deeltjie uit die woord uit en hulle hardloop daarmee, en het skep yes, 'n geweldige halleluja. Verwarring, so, Vader, en mense weet nie meer wat om te glo, hoe om is te so, glo nie, Vader. Here, en het maak, Vader, dat mense, Here, my God, u begin, halleluja. Vader, laster, laat mense verstaan nie waar dit gaan nie en dan begin hulle Here allerhande dinge sê en volgend is ons harte net daar Here om waarheid te bedien. Ons sê yes, vir u so amen. Baie dankie. Help my en my man om met 'n yes, liefde uit amen. Te dra in die krag van die en die heerlikheid Halleluja, van die. Ons prys u Vader. Baie baie dankie. Here, ons het 'n gebedsversoek volgend van Jakobus gekry van Annelies, Here. Yes, en ons wil saam met hulle bid volgend, is ons suster in U. En ons wil bid vir haar, Vader, dat U haar kragtig sal aanraak in hierdie dag, in hierdie oomblik. Vader, in die kragtige naam van U Seun Jesus Christus, dat sy sal weet U is daar, dat sy sal weet, Here, U raak haar aan in hierdie oggend, Vader. Dis net U wat kan genees, dit is net yes, U wat kan amen. Verlos. Die mens kan niks doen nie, al wil mens in jouself roem, al wil mens sê, ek het gebid, nee, ja, Here, dis U wat kan genees, dis U wat gesond maak, Vader, yes, dis U Heilige amen, Gees, dis U Heilige Gees gawes, wat U aan ons geskenk het, yes. En ons dankie net volgend, dat U haar sal aanraak, dat sy sal weet volgend, U het haar aangeraak. Amen. Vader, Prijs baie, baie Vader, dankie halleluja. Daarvoor. Dankie vir gemeente wat kan saam yes, bid, Here. Amen. Dankie dat ons mekaar kan dien met gebede. Vader, halleluja. Ons loof. Die volgende denk ek so aan 'n dienskneg. Here, yes. En ek denk, Vader, joh, 'n dienskneg soek nooit eer nie. Hy soek nooit 'n dankie nie. Vader, hy weet, hy moet net werk en hy moet aangaan yes, en hy moet dien. Amen. En hy moet die minste wees. En Here, die Heer kyk baie keer eers op na die dienskneg toe nie. Vader, halleluja, dis asof jy nie eers bestaan nie. Here, as mens net dink aan 'n waiter, baie keer, jy gesels aan, jy doen jou ding, jy worry nie eers oor die waiter wat hier langs die tafel staan nie. Here, yes. My God, en dan baie keer, dan dink ons, Here, maar ek moet ook nou raak gesien word, ek moet ook nou geprys word en al die dinge. En ek dink daaraan, Here, baie keer bring die Heer sy vriende en dinge en jy moet hulle ook nog bedien. Yes. Vader, dit is hoe laag die dienskneg is. Ja, en jy ja. Moet net stil bly en jy moet net aangaan. Ja, Vader, ja. En ek dankie. Vanoggend, Here, is ons onverdienstelike diensknegte in die koninkryk van U. Vader, dankie dat ons die gesindheid van die dienskneg in ons harte kan kweek. Here, dat ons daarin kan opgroei, dat ons dit, Here, ter harte kan neem en te sê, my Vader, ek is niks nie. Here, die nederigheid van Jesus leer ons so mooi en ons dankie net vanoggend dat U ons sal bly help, Here, om net te bly deurbreek. Vader, om te luister as U praat, om te doen as U praat, Here, om gehoorsaam te wees as U praat. Vader, baie keer bly ons in ons eie saak, ons bly in ons eie rebellie, ons bly in ons eie hardkoppigheid, Here, en U wil ons daar uithaal. Vader, ons dankie net volgend, dat U net so kragtig in ons harte deurbreek volgend, en ook met die vrae wat beantwoord word volgend. Here, dis kwelpunte, dis vrae. Here, as mens baie keer die verbye punt kom nie, dan is dit asof jy daar vas bly, tot jy die antwoord kry, en volgend bid ons dat antwoorde sal deurbreek, dat Here harte kan loskom en kan vrykom. Ek dink ook aan Charlene volgend, Here my God, wat ook baie keer deur 'n worsteling gaan. Yes. Dankie dat U ook volgend antwoord in haar hart vrymaak en losmaak in hierdie dag, Here. Ons sê vir U so baie dankie in Jesus naam. Amen.
Ja, prijs die Here, my vrou, dit is nou mooi oor die diensnegt weer, ne? Ja, jong, my man. Die woord sê, soos onverdienstelike diensnegt, en hoeveel keer verwag ons dinge van die Here, sekere dinge, ons het nou iets gedoen, en nou is het asof die Here ons nou moet beloon vir iets. Ja. En as jy nou denk in jou werksplek ook, hey, jy moet jou pligte uitvoer, die baas sê nie vir elke tweede, derde minuut dankie, en hier's 'n bonus, en hier's nou ietsie ekstra nie, as jy nie jou werk en jou pligte gaan doen soos jy moet nie, dan is jy in die moeilikheid. Amen. So want terwyl jy goed doen, is daar nie 'n dankie nie, jou dankie is die pay die einde van die maand, nou ons pay, ons beloning is die ewige lewe. Amen. Dis waar ons beloning is, as daar dinge tussendeur gebeur, die Here moedig jy aan, want die Here doen dit natuurlik, moedig ons aan, bemoedig ons, so dat ons kan aangaan met die evangeliepad, yes. Maar ons moet nie daarop ingesteld wees om 'n dankie en te bedank te word van die môre tot die aand nie. Dit is nie die ware evangelie. Jy moet net jou pligie doen. En as jy nie jou pligie doen, is jy moeilikheid. Yep. Dis wanneer jy weet, nou doen jy verkeerd. Ja, ja, prys die Here. As ons nou net so in die normale stand van die lewe dink, en dan kom jy agter, ey Here, die evangelie is ook maar nie anders nie, ne? En partykeer verwag ons te veel dinge. Amen. Nou loof die Here, ons gaan die Here heel eerste wegtrek. Ons het 'n familie kuier vanoggend, lekker gesels, saam gesels asseblief saam. Ja, asseblief. Lewer kommentare asseblief, jy mag nie volgens stil wees nie. Amen. 'N familie, al is jy baie keer hier, as jy families moet so saamkom, daar is altyd by die een of twee wat so bietjie stil is, daar een kant gesels min, en die persoon sal ook nou net sit en luister en so aan, maar jy moet nie volgens so familie lid wees nie, jy moet saam kuier. Ons wil hê jy moet saam kuier. Yes, amen. En mis moet nie worry as jy iets verkeerd of reg of wat ook al sê nie, dis nou juist in so kuier wat 'n mens sekerheid kry. So praat met ons kan dit lekker bespreek in die woord, hoe jy die ding sien, hoe jy dit ook ervaar of wat ook al, dan kan jy antwoord uit die woord uitkry. Ach, prys die Here, loof die Here daarvoor. Nou die heel eerste saak is Galasiërs, is Etienne ingeskakel, lyk my is ingeskakel. Ek kan nie sien nie. Ja, dit is nou seker soos 1 uur daar by hom, die oggend. Hy lyk vir my ingeskakel. Etienne is ingeskakel, sê vir ons. Het ook is. Ek kan nie sien nie. Ok, man, anyway, prys die Here, so hy dan laat nacht as hy ingeskakel is. Loof die Here. Nou kom ons lees gou Galasiërs 4, nou een spesifieke vers, vers 10, maar as my net so paar verse lees, het ons 'n bietjie te verstaan waar gaan hierdie gedeelte, ne? Nou Galasiërs 4 vers 8 tot 11 gaan ons lees, Galasiërs 4 vers 8 tot 11. Okay. Maar destyds, toe julle God nie geken het nie, het julle die gedien wat van nature geen gode is nie. Maar nou dat julle God dien, nou dat julle God ken, of liewer deur God geken is, hoe keer julle terug tot die swakke en armoedige eerste beginsels wat julle weer van vooraf wil dien? Julle neem dae en maande en tye en jare waar. Ek vrees vir julle dat ek miskien te vergeefs aan julle gearbei het. Ja, so hier praat hy van swakke, armoedige eerste beginsels van die wêreld, wat ons van vooraf weer wil dien. Ja. Nou ja, prys die Here. Nou die vraag is, na aanleiding van die gedeelte in Romeine 14 vers 5 en 6, nou daar is twee verse ook, en dan het nou hierdie twee mekaar gekoppel, en hy het 'n vraag gevra, dan gaan ons vandaar verder die saak bespreek. Yes. Romeine 14 vers 5 en 6. Die een ag die een dag bo die ander dag al die dae gelyk. Laat elkeen in sy eie gemoed ten volle oortuig wees. Hy wat die dag waarneem, neem dit waar tot eer van die Here. En hy wat die dag nie waarneem nie, neem dit nie waar nie tot eer van die Here. En wie eet, eet tot eer van die Here, want hy dank God. En wie nie eet nie, eet nie tot eer van die Here. Eet nie tot eer van die Here en hy dank God. Ja, die gedagte of die vraag wat Daniël gehad het, as hy dit reg lees, beteken, dis hy vraag. Goed, ja. So dis nie 'n stelling wat hy gemaak het nie. Hy wat die dag waarneem, eer nie God nie. Hy wat die dag nie waarneem nie, is tot eer van die Here. Hy vra, verstaan hy het reg, as hy het so verstaan,
So kom ons kyk wat sê hierdie skrifgedeelte vir ons. Nou heel eerste as ons kyk na Romeine 14, dan praat hy ook, hy begin sy aanloop met die hele saak van kos. Ja. Want vir die en spesifiek vleis in hierdie opsig van die Jode. Want die ding is, is op hierdie stadium met die Jode al Christene geword, die heiden het al Christene geword, so die heiden het hulle kulture gehad, hulle het hulle, volgens hulle was alles reg om te eet, die Jode het nie het sekere kosse nie geëet nie, vir als natuurlijk sekere vleise glad nie geëet nie, en wat wetties ingeskryf was, al het hulle Christene geword, hulle het natuurlijk samerai die type oortuiging traditie aangegaan, en natuurlijk wat gebeur het, as jy nou hierdie twee gedagtes in een gemeente het, gaan daar nader aan kwelpunt kom. Ja. Moet ons nou die kos vat, sonder nou maar die vark uit, as natuurlijk die hele lys rein en onrein vleise in die Ou Testament opgeteken. So, mag ons nou die vark eet, of mag ons nou nie die vark eet? Hoe moet ons het verstaan? Ja. En natuurlijk, as ons kyk na 2 Korintiërs, dan praat hy ook van afgodsoffers. En hy sê, wanneer jy vleis eet met die wete dat dit is aan 'n afgod geoffer en jy steer jou daarin, jy voel dat die vleis gaan jou onrein, jou siel onrein maak, as jou gewete besoedel. Ja. Die vleis is nie besoedel, nie die gewete, en dit is nou maar die gewilde, wat in ons dag en tyd praat jy mos nou van halal en kosher en al die stempeltjies wat nou so op die kosse is, vir al die halal is 'n groot ding onder Christene. Ek kan onthou, destijds toe dit net so uitgekom en daar was geen halal product en hier en daar het die kerke gepreek en sê, jy mag nie die halal eet nie, jy gaan duivels besete raak en gebind raak en ek weet nie wat alles nie. Vandag is daar seker nie 'n kossoort wat nie halal of kosher of paref of die dinge op het nie, as jy dit nou al klaar die embleempies al gesien het. So met die gevolg is, kan die goed jou onrein maak of nie? Nee, dit kan nie, want dit kan nie in jou siel ingaan nie. Die kos is vir hierdie lichaam, Jesus sê die kos eet hierdie lichaam eet hierdie aardse kos, en dit gaan in die heimlik uit, en so word dit nou maar rein, as jy dit nou maar so kan stel. So, dit is wat Jesus gesê het. So met die gevolg is dat, geen kos wat jy inneem, kan jou siel verontreinig. My man sê nou mooi kyk na alles, nie? Niks in hierdie aardse lewe, behalwe sonde, kan jou onrein maak nie. Yes. Want as geen siel in 'n beeld of in 'n ding nie, en ek bedoel, geen kos kan jou rein of onrein maak nie, want dit kan nie in jou siel ingaan nie. Yes. So as mens dit kan verstaan, dan breek daar baie bande oor 'n mens. Niks wat jy uiterlik doen, kan jou heilig maak nie, behalwe om jou sonde te bely. So, dis al wat jy kan doen om enigsins jou lewe uit te sorteer. So jy moet jou hart vir die Here gee, jy moet die Heilige Gees ontvang, jy moet jou sonde bely as jou oortuiging in jou hart is, en dit kan jou rein of onrein laat los. So as jy sonde in jou siel los, dat dit daar bly, en jy bely dit nie, dit maak jou onrein. Ja, want die Here Jesus het die booshede kom uit die hart uit. Nou as daar nog booshede in die hart is, wat gebeur is, dan doen die mens dinge wat uiterlik sondig is. Goed, so dit gaan nie net oor die uiterlike daad van sonde, wat die sonde is nie, en dit is waar die genade inkom. Die oomblik, en dis ook om die genade baie meer gestreng is as die wettiese ding, en dit is waarom die mens eerder wil teruggaan na die wet toe, want die wet oortuig nie die mens van sy innerlike sonde nie. Ja. Nou die Here Jesus het die hele tyd kom praat oor die innerlike sonde, en hy het vir ons gesê, roei die sonde in die hart uit, wat reeds daar is. Yes. Want die oorspronge van die lewe is in die hart. So wanneer dit daar uitgeroei word, sal dit nie oorgaan in 'n uiterlike daad van sonde nie. Goed, so dis nie die, ek sê, noem altyd dit, dis nie die drankborrel wat 'n mens laat sondig nie, dis die sonde in die hart, wat jou trek na die drankborrel toe. Ja. En dis wat die Here Jesus vir ons daar gesê het. Maar dis die om die drank te drink is die sonde. Yes. Maar dis die hart wat jou daarna toe trek om die sonde te doen. Hey man, dis eintlik so eenvoudig om die Here te dien. Mense wat dit baie keer so complicated maak. Yes. Want as ek nou dink, allerhande uiterlike dinge wat mense wil doen, joh, dit kan vir jou besig hou hoor.
En het vat baie van jou tyd. Gebruik daai tyd om te gaan bid. Yes. Gebruik daai tyd om jou hart te gaan skoonmaak voor die Here. Dis al. Jy, of jy nou op sak en as bid, dit kan niks vir jou siel doen nie. Yes. Die vernedering lê in jou hart. As jy die as op jou kop gooi, dit maak net jou hare vuil. Jy moet jou hart gaan verneder. Yes. Jy hoef niks uit jou huis uit te gooi nie. Behalwe natuurlik as jy nou een of ander duiwelse ding het wat jy nou hoort nie. Jy was kind van die Here, wil jy dit nie daai nie. Maar dit het in elk geval nie krag oor jou nie. Dit het nie 'n siel in sy binnenste nie, is dood. So enigiets wat jy uiterlik, as jy nou 'n ramshoring wil gaan blaas of wat ook al, nee, gebruik jou stem, skree jy uit jou hart uit en loof die Here. Amen. En verkondig die evangelie. Dit is jou trompet. Dit is die fees van die trompette. Dis hy. So as jy dit en die evangelie kan begin verstaan en begryp, kan ek vir jou sê, daar val 1000 laste af. Yes. Want dan besef jy, dit gaan oor 'n verhouding, yes. Dit gaan oor die innerlike, dit gaan oor hoe om skoon te maak, hoe om verlos te kom, want jy moet verlos word. Yes. Niks wat uiterlik is, kan jou verlos nie. My vriend, net so, is net so, vir so'n oomblik, hier met die ramshoring saak, die Here Jesus praat hier van die Fariseërs, ne, dis in Matteus 23 gelees het so 'n bietjie deur. Hy sê hoe hulle some breër maak en yes. Hulle doen al hulle godsdienstige dinge, hulle doen dit, probeer dit flamboyant doen, ne. Groter, beter, dat het, sy hoed is nou groter, sy jas is nou groter, die brandname is nou beter en die bling raak nou al hoe groter, ne. Nou die Here Jesus sê hulle doen dit om deur mense gesien te word. As ek nou die hierdie belaglikheid van die ramshoring drop, blaas dink, ne. Nou, ek het ook op 'n stadium die ramshoring geblaas, soveel het wil of weet of nie. Ek het daai kudu-horing geblaas, dat hy so skoon so reguit staan, en reg gedraai die horing. Ek het vir hom geblaas, het jy nie meer. Arme bure. Maar weet jy wat, ne? As jy nou dink in die ramshoring besigheid, ne? Jammer om dit nou so te noem, maar is precies wat het is. Ja. Is 'n bokse horing wat jy nou blaas. Dan probeer die een om grander en groter en beter doen as die ander ene. Die een is meer gepolished. Ek sien nou die dag, of nie nou die dag, dit is hoeveel maande al terug, was ons in 'n winkelsentrum, is nou hierdie Christelike winkeltjie wat nou al hierdie type ornamente verkoop. Kyk, jy kry daar ramshoring, hy is nou al so gebling en gedraai en goeders en opgemaak, laat hy nou beter lyk en hy het nou toysels en hangsels en silver en goud. So, net dit sê vir jou al, weet jy wat, hierdie is mos nonsens. Ja, goud en silver kan jy in elk geval nie verlos wat op hierdie aarde is nie. En baie keer reg ons waarde aan dit. Ja. Aan die uiterlike wow. Oeh, kyk my ramshoring. Ja, want onmiddellik as jy kyk na die uiterlike, die een wil beter as die ander. Die een wil groter as die ander. Joch, kyk hoe mooi gepolished is myne. Hy het nou hierdie spesiale vanies op en ek het hierdie bok, hy was baie skaars en dit is hier raak die hele story. Net dit alleen moet vir jou sê. Sonder enige iets. Hierdie is van die duivel af. Ja, want so. Satan brek. Ja, amen. Satan spog. So enige iets wat jy uiterlik, as ek nou moet môre oor môre hier so in die kerk inkom en sê, weet jy, dit is nou ons baadjies. Dis nou ons kleredrag, né? Yesterday, kort voor lank gaan die ene groter soet en 'n hoër kraag wil hê as die ander ene. So onmiddellik as jy 'n godsdiens koppel aan uiterlike, net as jy sien hoe mense uiterlik aangaan, moet jy weer as 'n probleem in die godsdiens. So dit is 'n groot ding. Ons is so 'n bietjie van die punt afgewyk, maar dit tel maar onder daai gedagtes vir alles as na Kolossense 2 toe gaan. Dit is mooi. Dit is hoogmoed. Dit is presies wat dit is. Yes. Prys die Here. Elke vleeslike saak is hoogmoed. Kaas hy Karel, dit is waar. Mens wil jouself laat geld. En nou volgende ek nou so mooi dink aan die dienskrag, toe dink ek, joh, daar is niks wat grand is by die dienskrag nie. Dit is so as, so as jy ramshorings meer blink, is jy heiliger as die ander persoon. Dit is wat mense dink. Ek het ook om geblaas het, Angie, en ek kan vir jou sê, ek het vir hom geblaas, he, verstaan jy, laat Samuel jou vertel. Hy kan het nogal mooi uitdrink, drink hoe sy pa hierdie besigheid geblaas het. En het is so, die een wil nou meer note blaas as die ander. So enige iets van dit, moet jy weet, maar hierdie is saak is nie van die Here af nie. Weet jy, dit was nogal eintlik lagwekkend toe die Here met ons begin deel oor hierdie goed.
Ons was ook in hierdie situasies gewees. Ons was in die prosperity, ons was in die ramshorings, ons was in die salfolie en al die besighede. So dis kom ons vandag daaroor kan praat, want ons besef daar's geen krag in hierdie dinge nie. Yes, amen. En ons krag en water was op 'n stadium afgesit vir 4 maande. En Stanley het by die kragpaal gestaan en blaas hy die ramshoring vir hierdie kragpaal. Asof die ramshoring nou hierdie krag gaan aansit. Ja, en jy gaan salf die paal. Ek het die salf paal gaan salf ook. Ja, en weet jy wat? Volgende dink ek daaraan dat die Here vat jou deur hierdie dinge. Yes. En jy wil eintlik op die Here gaan skree deur daai ramshoring. Jy sal nou hierdie krag aansit. Yes. Kragpaal, jy sal nou gehoorsaam wees. Ek dien nie, so ek verdien om krag te hê. En weet jy wat? Volgende dink ek aan die arrogansie. Ja. Wat mee, en ek wil vir jou sê, ons moes gaan huil en gaan bely en sê, Here, ons is so jammer dat ons gedink het, ons kan u demand. Want onthou jy, baie mense wat die geld het nie, blaas 'n ramshoring, u sal nou vir my voorsien, u sal my nou gesond maak, u sal nou dit en dat. En weet jy wat, is 'n geweldige, geweldige arrogansie wat 'n mens in jou hart het. En daai muur wat moet val, ja. Weet jy wat se muur moet val? Yes. Die sonde in jou hart, yes, moet val. Amen. Daai skeiding, amen, tussen jou en God moet val. En hoe gebeur dit? Deur sonde belydenis. Ja, want dis al wat skeiding tussen ons en God kan maak, is sonde. Niks anders kan skeiding maak. Dis wat Romeine 8 sê. As jy besig is met gees en waarheid, is daar niks wat skeiding kan maak nie. Maar as ons sondig, dit bou stene, dit bou 'n skeiding, 'n skans tussen ons en God, en net sonde belydenis roei dit uit. Amen. Nou, ek wil net gou Kolossense 2 vers 16 ook lees, dan gaan ons terugkom na die oorspronklike vraag van Dani. Kolossense 2 vers 16 en 17, lees gerus die hele Kolossense 2, dit is baie interessant. Nou weet gij, lees, so kragteloos, dis hoe mens God wil beveel om te doen wat jy wil hê. Dit is so, net so, die waarheid. Dis definitief so. Ok, Kolossense 2 vers 16. Maar kom, lees daar so. Dis onkunde, valsheid wat aan jou verkondig word, en jy is so desperaat dat enigiets okay is om te glo, solank jy gehelp kan word om uit jou omstandighede te kom. Dis eintlik 'n goeie opsomming daai. Dit is so, en weet jy wat? As die Here jou deur drukking wil vat om jou te verander, kan jy op God skree, jy kan beklei, jy kan skop, jy kan slaan. God gaan jou deur daai omstandighede vat, want hy wil jou hart verander. Ja, hy wil jou leer om 'n onverdienstelike diensknegt te word. En as jy, die oomblik as jy dit kan verstaan, dan begin daar geestelike dinge in jou lewe deur te neem. En sy het ook die kragboks gesalf voor sy die waarheid agtergekom het. Help niks, prys die Here, gaan verneder. Hy sê, kom ons lees gou Kolossense 2 vers 16 en 17. Laat niemand julle dan oordeel in spys of in drank, of met betrekking tot 'n fees, of nuwe maan, of sabbat nie, wat 'n skaduwee is van die toekomstige dinge, maar die liggaam behoort aan Christus. As jy van vers 18 lees, dan sê jy, ja, jy moet nie toelaat dat iemand jou van jou prys beroof nie. Yes. So, sodra 'n mens toegee aan hierdie dinge, dan word jy van jou prys. Wat is jou prys? Jou ewige lewe. So as jy betrokke raak in hierdie wêreldse dinge, hierdie feeste, sabbat, ons is nou juist oor die paasnaweek, dan raak 'n mens betrokke hierin, en dis soos Daniël het vroeër die week mooi gestel het. Jy wil in die een oomblik wil jy dit tot eer van die Here doen, maar jy is in elk geval besig met die wêreld. Ja. En daar is nie 'n ding by die Here iets soos 'n vermengde ding nie. Of jy dien die Here of jy dien nie die Here nie. Nou kom ons terug by die aanvanklike vraag. Wat, of die aanvanklike stelling van Romeine 14 vers 6. Hy wat die dag waarneem, neem dit waar tot eer van die Here. Hy wat die dag nie waarneem nie, neem dit nie waar tot eer van die Here nie. Hy wat eet, eet tot eer van die Here, want hy dank God. En wie nie eet nie, eet nie tot eer van die Here nie, en hy dank God. Nou, ons kan dan maklik uit hierdie vers ons self regverdig gesê, ja, nou kan ons Kersfees vier, en Paasfees, en ook dinge soos die gewilde gelofte dag in Suid-Afrika en sovoorts. Maar ons moet net onthou, die woord is ons riglyn. Die woord is ons moet daaruit leer om geestelik los te kom. Yes. Om geestelik bevry te word. Nou soos wat ek aanvanklik gesê het, nou het hierdie Jode tot bekering gekom. Nou weet hulle nog nie lekker, hulle het nog hierdie tradisie van varkes nou nog die sonde.
En ook baie van hulle het nog maar met die worsteling gesit, mag hulle saam met 'n heidense persoon geestelik gemeenskap hou, mag hulle daar gaan kuier. So dit was nog 'n ding wat so met tyd uitgesorteer het. En ons sien dit in die sendbriewe, hoe daar naderhand al hoe meer sekerheid begin deurbreek het, hoe ons moet los kan kom van enige wettiese ding. Nou kom die woord van die Here, kom en sê byvoorbeeld, ek staan die oggend op en ek sê, Here, ek loof en ek prys U vir hierdie wonderlike dag. Dan neem ek die dag waar tot eer van die Here. Dis die een of ander fees, nuwe maan, sabbat, spesiale, Here, ek eer U vir hierdie sabbatdag, of ek eer U vir hierdie nuwe maansdag, of wat ook al nie. Dit het niks daarmee te doen nie. Dit is oorleweringe van mense. Dit beroof jou van jou prys. As jy daarmee besig is, enige wettiese saak, dan maak dit jou los van Christus. Amen. So jy kan nie sê Kersdag opstaan en sê Here, ek dank U vir Jesus se geboortedag. Ons weet anyway wat dit is nie, wat dit nie is nie. Dis nêrens vir ons opgeteken nie. Ons het nie 'n opdrag gekry nie. Inteendeel, die opdrag of die woord wat vir ons sê, al het ons Christus na die vlees geken, ken ons tog nie so nie, want dis deur die opstanding van Jesus, wat ons die wedergeboorte, verlossing, bevryding ensovoorts gekry. Dit is nou vrydagoggend gedoen, né? Prys die Here. So, nou het ons 'n skriftuurlike riglyn. Ja. Maar as ek sê, Here, ek eer, kom ek sê, ek staan hierdie oggend op en ek begin die dag en ek begin die Here te loof en te prys. Ek worry nou nie of dit 'n maandag, 'n dinsdag, 'n vrydag of wat ook al is nie. Ek loof die Here. Ja. Of ek nou sê, Here, ek loof U vir die dag, of nie, die Here moet geprys word. Amen. En in alles word die Here geprys. Prys die Here. Ja, so dit gaan nie oor, jy staan nou op en dit is 'n feesdag nie. Dit is die groot probleem. Yes. So dit is, ons moet net die Here loof en prys, ons moet hom net dien. Here, dankie dat U my nog 'n dag gespaar het, dankie dat ek die evangelie kan bedien, dankie dat ek U kan loof en prys, en U teenwoordigheid kan inkom en die poorte kan wees, en weet jy wat, dan kom jy los en dan kom jy vry. Prys, ja, as jy vat ook soos die gelofte dag ook, die allergewilde, nou, ons kan nie sê dit is tot eer van die Here nie, want dit is nie tot eer van die Here nie. Ons kan die Here net loof en prys van ons siel, want nêrens word ons beveel, en teenoor die Here praat daar teen, wanneer ons die mens meer eer as God, wanneer ons die mens meer vereer as God. Ja. Hy sê die mens eerder die skepping as die skepper. Yes. So ons met die beginsel wat hier oorgedra word, ons met die Here loof en prys. Ja. En ook met die kos ook, wat hy daar so sê, of ek nou die vark eet of nie, as ek bid oor my kos, dan is dit tot eer van die Here. Yes. Maar die Here word gedank. My man, ek dink net gou volgens so daai. Yes. Ek dink as ons dit kan begin verstaan, dan is daar baie dinge wat uit ons hart uit afval. As mens dink aan die gelofte dag. Weet jy wat raak dit? Dit raak 'n haatdraande dag. So wat sê dit vir jou? Daar's haat in jou hart en daarom wil jy dit vier. Yes. So daar's die verlossing in jou hart. Want weet jy wat, dit gaan nou oor nasies. Dit gaan nou oor 'n probleem. So jy's in elk geval nie tot wedergeboorte nie. Jy dien in elk geval nie die Here nie, want daar's haat en bitterheid in jou hart, daar's onvergewensgesindheid en al die dinge. Yes. En dis hoekom sulke dinge 'n mens trek. Yes, weet jy wat? Die dag as jy waarachtig jou hart voor die Here oopmaak, al jou ou sonde en allerlei haat en dinge bely, weet jy wat, dan trek sulke goed jou nie meer nie. Amen. Dan verheerlik jy net die Here vir dit wat jy nou beleef, dat jy 'n geestelike lewe het, dat jy 'n ewige lewe het en dit hierdie nie meer ons erfenis is nie. Dan maak dit nie meer vir jou saak nie. En weet jy wat, as mense hart uitgesorteer raak, val al hierdie dinge af. Dan sit nie meer eens meer debatte nie, dan is daar nie meer 'n stryery daaroor nie. Dan is jy los, jy's vry, jy's in oorwinning, loof die Here. Amen. Pry, dis nou baie mooi gestel. Ek dink nie nou aan volgens my man, dit gaan oor hartsprobleme. En dis ook om dit is so, as daar 'n probleem in die hart is, word jy getrek deur een of ander uiterlike ding. Is so. Maar as die probleem in die hart uitgeroei is, gaan jy nie omgee oor daai uiterlike verering van dinge nie. Is so. Prys die Here. Halleluja. Ek dink dit kan nogal, is dit 'n antwoord vir almal? Verstaan almal? Yes. Is daar nog ietsie onduidelik oor iets? So eintlik wat hy net daar wil sê, loof net die Here. Dank net die Here. Moenie omgee of dit nou 'n dag is of 'n nie 'n dag is nie, of dit nou kos is of nie kos is nie. Loof net die Here. Dien die Here in vreugde en in blydskap en breek uit en dank die Here vir jou lewe. Dank die Here, dis wat hy vir sy disippels gesê het. Hy het gesê, wees bly omdat julle naam
in die hemele opgeskryf is. In die boek van die lewe. Dit is wat belangrik is. Daarvoor moet ons elke dag dankbaar wees. So dan gaan jy nie worry nie, wat is die dag, wat is nie die dag nie, want jy is dankbaar oor dit vir die Here. En as 'n mens dankbaar is daaroor, wil hy dankbaarheid ook met ander deel. Amen. Prys die Here. Goeiemorgen, daar is een vraagje. Die reis van jou gesin in diezelfde groene en het drijf die gesin uit mekaar. Is dit Godse wil dat so iets moet gebeur? Ok, is een goeie vraag. Ons gaan dit nou vraag, nee. Ach, kom ons, praat so'n bykie daar. While we at it. Ok, iemand vraag nou gauw, as jy iets glo, as jy die waarheid glo, en jou reis van jou gesin glo dit nie, en dit drijf jou uit mekaar, is dit Godse wil of nie? Ok. Kijk, kom ons kyk gauw hier so na skrifgedeelte. Nou, daar is altyd antwoord in die woord. prys die Here. Daar is hy. Matteus 3 vers 36. 10 vers 36. Ach, Matteus 10 van die vers 34. Matteus 10 van die vers 34. Kom ons lees daar, dan lees ons wat sê die skrif. Matteus 10 vers 34. Moenie dink dat ek gekom het om vrede op die aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Want ek het gekom om tweedrag te verwek tussen 'n man en sy vader, en tussen 'n dogter en haar moeder, en 'n skoondogter en haar skoonmoeder, en 'n mens se huisgenote sal sy vyande wees. Wie vader of moeder bo my liefhet is my nie waardig nie, en wie seun of dogter bo my liefhet is my nie waardig nie, en wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Ja, so hierso sê die woord baie duidelik, as jou huisgenote, of het jou man is, of het jou kinders is, of het jou ouers is, maak nie saak wie dit is nie, daar sal verdeeldheid wees. Hoekom? Jy is in die waarheid, hulle is nie in die waarheid, of ongered, of besig met valsheid, so daar is lig en duisternis in een huis, al is het een van die huisgenote. Dit hoef net een te wees, dit hoef nie meer as een te wees nie. Daar sal daar automatisch, want die Here Jesus het gesê, Hy het nie gekom om vrede te bring tussen lig en duisternis nie. Ja. Al is dit jou huisgenote. Omdat net ons sien ons man, ons vrou, ons kinders, ons ouers as ons familie, ons en sentimentele familie. Ons het saam groot geword, maar God sien elke ene in jou huisgesoon as 'n individu. Ja. Hy sien jou kinders of jou ouers of jou man of jou vrou as iemand wat die Here dien of nie die Here dien nie. So God sien nie ons hegte familietjie nie. As daar 'n verskil is in die waarheid, as daar lig en duisternis is, die woord van God bring skeiding, outomaties verdeeldheid. Daarom, dis nie die wil dat jou mense sal verlore gaan nie, maar is glad nie die wil dat lig en duisternis moet verenig nie. Ja, en jy kan ook nie oorval om vrede te bewaar nie. Yes. Sodra jy oorval om vrede te bewaar, dan verloon jy die Here. Ja, want hy sê hierso, wie sy lewe... Wie sy lewe vind sal het verloor en wie sy lewe verloor om my ontwil sal het vind. En ek moet vir julle sê, dis 'n baie, baie moeilike situasie hierdie. Ek het vir my man gesê op 'n stadium, dat as my man nie die Here gedien het nie en ek in daai situasie gesit het, moet ek vir jou sê, dit is die ergste, ergste, ergste wat jy seker kan deurgaan. En ek weet nie of ek mee my man sou kon lief hê nie. Want as jy waaragtig die Here dien, dan soek jy iets anders. Jy soek daai sekuriteit in jou maatjie wat die Here dien. Yes. En dit is 'n lekkerte om saam die Here te dien. En as dit nie daar is nie, dit is hel. Dit is regtig hel. Ja. En ons sien dit in soveel gesinne. En ongelukkig is dit hoe dit is. Yes. En jy moet net aangaan om die Here te dien. Jy moet getrou wees om die Here te dien. En weet jy wat, of dit kan die persoon dalk trek, yes. Of daar sal 'n verdeeldheid kom. Yes. So dit is, en ons het baie vrouens ook in ons gemeente, wat sy maatjies nie die Here dien nie, en deur hulle voorbeeld, en die getrouheid wat hulle gehad het in die evangelie, was hulle maatjies wel oorgetrek na daardie kant toe. Yes. Maar baie sit nog met maatjies wat nie die Here dien nie. Wat ook elke dag huil in 'n strane en 'n smarte. Maar onthou net, niemand kan jou dwing om na 'n sekere gemeente toe te gaan, na 'n sekere kerk toe te gaan. Na, as jy weet, dit is 'n valsheid, hoort jy nie daar nie. Yes. Jy gaan nie daai denominasie verander nie. Jy moet daar uit. Yes. So, nee, dat dit eerder gebeur soos dit gaan. Yes.
En hou probeer beskerm, nee? Ja. Ek dink dit is die groot probleem. Mense, dit is wat die woord ook sê, jy probeer jou lewe beskerm. Yes. Dat het die gang gaan waar het moet gaan. Ja. Vertrou die Here vir jou saak. Ja, dien die Here met vrees en juig met bewing. Dien die Here en as jy volhard en dit en ons besef, dit is nie maklik om te volhard nie. Dit besef ons, dit is, ons praat nie ons sympathiek hier oor of hard hier oor nie. Yeah. Dit is geen sin. Selfs as al twee die Here dien en as in 'n oomblikke ongelukkigheid, kan ek vir jou sê, dit is nie lekker nie. So hoeveel te meer as daar twee totale geheel en al denkpatrone is. Ja. Dit is verskillende en oortuigings. So ons verstaan dit, maar ek wil jy aanmoedig, volhard jy in die Here op om jou maatjie te probeer verander, op om jou gesin en familie te probeer verander. Wees jy net die voorbeeld. Ja. Dis dit. Dis wat die Here sê, deur jou voorbeeld moet mense ook getrek word wat nie met woorde gewin kan word. So dis wat die Here ons daar leer. En weet jy wat, nee, ek het al baie keer ook gesien, en mense moet baie pas op vir dit ook, dat vrouens baie keer is so betrokke in soveel dinge. Ja. En die maatjies weet ook naderhand nie meer wat aangaan nie. Hmm. Want jy luister die waarheid, jy doen die Bybelskool, maar jy doen nog 'n ander kursus, en jy doen nog 'n ander kursus, en nog 'n ander kursus, en dit raak naderhand so verwarring. In 'n huisgesin, dat die man in elk geval ook nie meer weet waarmee jy besig is nie. Ja. So mense moet vasmaak. Mens met jou eie hart begin vasmaak en sê, weet jy wat, ek begin die waarheid glo, ek begin daarin wandel, en dit gaan ek, daai pad gaan ek stap. Weet jy wat, dan begin daar ook al dinge afval. Ja, want die mense om jou, ons ding, baie keer die mense om ons is onkundig. Hulle weet dat die ding wat jy nou mee besig is, kom en sê hierdie kursus of hierdie preke, en dit wat jy hiermee besig is, teenstrydig. Hulle weet, dis twee verskillende goed. So wat moet hulle nou van jou glo? Hulle wil nie in daai verwarring wees nie, hulle wil in 'n rigting ingaan. Of hulle moet hierdie ding navolg of daai ding, maar nou sit jy wat nou graag wil hê jou mense moet saam met jou die Here dien, jy nooi hulle eintlik ook om halfhartig die Here te dien, op 'n lou manier die Here te dien. Bietjie waarheid, bietjie leuen, bietjie waarheid, bietjie leuen. En daai mense sien dit ook en hulle sien lus daarvoor nie. Ja. So baie keer deur middel van ons dinge wat ons mee besig is selfs in die evangelie, dryf ons mense weg. Want ons het nie Ons het nie 'n standvastigheid waar ons staan en ons breek dan met dit deur nie. Ja, en ek kan vir jou sê, as daar verlossing in jou hart weer breek, wow, dit breek na baie ander toe deur. Yes. Baie ander sien dit. Yes. Prys die Here. Nou ja, loof die Here daarvoor. Nou die volgende punt wat ons bietjie wil oor praat is, en ek wil hê julle moet my eers antwoord. Ja, dis hy. Dood voor jou tyd. Engels praat hulle van premature death. Dis hy, Charlientjie, daar is jou vraag. So dalk het jy al van die woord premature death gehoor, of doodgaan voor jou tyd. Nou wat dink jylle? Dink jylle mens kan doodgaan voor jou tyd? Maak nou nie saak wat se rede mens nou kan aanvoer nie. Dink jylle mens kan doodgaan voor jou tyd? En ek sal nou wil hoor wat se stellings kom hier ook uit, oh, want man. Dit is eintlik iets om lekker oor na te dink. Yes. En toe ons nou die vraag gehoor het, het ons dadelike gedagte in ons gekom. Nee, jy kan nie doodgaan voor jou tyd nie. Hoekom nie, Deborah? Hoekom nie, sê vir ons? Ja, praat so'n bykie met ons, as hy julle so'n bykie tyd gee. Kom, ons gee julle so'n bykie tyd. Wat denk julle, is daar nog iemand wat nie vir ja wil sê, of hoekom of waarom nie? Ja, wag so'n bykie, sê bykie vir ons, is lekker om so te gesels. Ok, Elmarie. Ok, sessie sê, God het die sleutels van lewe en dood, ok? Ok. Ok, guilty is charge. Ek wou ook nie my kerk afstand doen nie, aangesien ek soveel jare daar was, maar wat al verkondig stem nie oor een met dit wat ons leer nie. Ek moes losmaak daar, het vreeslik gehuil en gebid, maar nou is ek vry. Prys die Here. Dit is nou almal, prys die Here. Michelle sê, nee, beslis nie, die Here het klaar besluit wanneer jou tyd sal wees. Deborah sê, God bepaal ons tyd. Jakobus, nee, jy kan nie, die dood is in die mag van die Here. Ancient, mens kan geestelik dood voor die tyd, maar ek wil ook weet of mens voor jou tyd fisies kan dood. Marlies, ja, ek stem saam met Deborah, net so, nee, jy kan nie. Kitty, miskien kan ons as ons teen God se wil iets doen. Dis eintlik die groot ding, Kitty, wat jy nou daar aanraak. Yes. Dit is nou eindelijk wat die gesprek aan die gang sit. Ne? Ja. Nou, heel eerst die volgende vraag wat ek wil vraag.
Hoe weet jy wanneer God jou bepaal het om dood te gaan? Weet enig iemand van ons wanneer gaan ons dood? Ek meen, van babiekies af regdeur tot 100-jarige mense sterf. Ja, en ons weet nie wanneer is ons tyd nie. Ons weet glad nie. So hoe gaan jy dan weet, jy gaan voor die tyd doodgaan? Voor jou tyd wat vir jou bepaal is doodgaan. Net het alleen kan vir jou sê, ai, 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 ai. Is Shaleen nog ingeskakel? Shaleen, wat sê jy? Ek weet nie of sy nog ingeskakel het, is nie. Ja, Shaleen, baie keer is al data bietjie min. Dis is Shaleen wat jy in die kaal bly. Shaleen Swarts. Shaleen Swarts, prys die Here. Sy lag so lekker altyd. Sy die waarheid hoor en raak sy so opgewonde, sy lag so lekker. So as jy nie weet wanneer jy gaan doodgaan nie, kan jy nie weet of jy voor die tyd gaan doodgaan nie. Is dit nie so nie? Amen. Dis nou maar net eintlik 'n logiese denke, né? Yes. So weet jy wat, nie? Ja. Ons as mense kan onsself vertel ons so opsyk oor dinge. Ja. En jy kan 'n evangelie begin vorm. En ek kan vir jou sê, hierdie is 'n evangelie wat verkondig word. Hierdie is nie net 'n stelling nie. En dit skep 'n geweldige verwarring. Yes. En toe ons dit hoor, toe dink ons, okay, maar hoe weet jy wanneer gaan jy dood? So, nou begin jy inklim en jy begin 'n geveg. Yes. Want die duivel moet jou nie dood maak voordat dit nou jou tyd is nie. So wie bepaal dan, eindelijk daardeur sê jy bepaal jou eie tyd. Ek beplan my lewe tot op 80. Ja. En as ek nou voor 80 dood, wat gaan jy in anyway doen as jy voor 80 dood? Gaan jy gaan in anyway nie weet nie. Ja, Shaleen sê, sy is nog ingeskakel, prys die Here. Ja, sê, Shaleen het jy al so'n bietjie van antwoord gekry daar so? Jacobus sê, interessant, hè? Behalwe met selfmoord, dis seker voortydig. Ah, dis nou interessant, hè? Ja. Dis nou weer bietjie spanner in die works, wat ek nie dadelik aan gedink het nie. Ja, maar dit is ook nog eindelijk een saak, want baie mense sal, wanneer hulle selfmoord pleeg, doodgaan. Baie mense sal bly lewe. Yes, dit kry mens ook, ne? En ook die ding is, as een mens kyk na selfmoord, kom ons praat net gaan so bietjie daaroor, voordat ons verder een skrif of twee gaan lees. As jy kyk na selfmoord, hoekom pleeg mense selfmoord? En ek wil nou nie arrogant klink, of hoogmoedig klink, of wat ook al nie, maar kom ons dink aan die volgende gedachte. Hoekom sal een mens op die punt van selfmoord kom? Omdat hy hom nie wil gaan verneder onder die Here nie. Verhard. So dis 'n verhardheid in die mens, wat hy nie na God toe wil gaan nie. My man, ek dink dat is om gaan en doen. Die woord van die Here sê mys in Malachi, dat egskeiding is geweldpleging. Ek het precies daaraan gedink, so praat jy maar lekker. Want het is gaan oor die verhardheid. Jesus het gesê, dat Moses het vir hulle die skrybrief gegee, weens die verhardheid van hulle harte. En ek dink daaraan, joh, dieselfde verhardheid wat in jou hart is, Amen. As jy selfmoord pleeg, is in jou hart as jy skei. Yes. Want dit is geweldpleging teen jou eie hart, teen jou eie siel, teen jou eie liggaam. Amen. So, jy skeer alles uit mekaar uit. Yes. Joef. So, egskeiding is geweldpleging. Dit is een verwoesting. Nou, in ons huis, my eie man pa 2 keer geskei en getrou. En elke keer was, en ek meen, ons was in kinderhuise en die type van God, elke keer was dit 'n skeuring in jou as kind se lewe. Die pa en ma dink hulle kan nie meer saamlewe nie, gaan skei, maar die Here sê dis weens die verhardheid van die mens, maar die kinders is altyd in twee geskeer. Waar moet jy nou heen? Wat moet jy nou doen? Jy verstaan nou nie waar dit gaan nie. Nou dit het 2 keer in ons lewe gebeur. En op die einde van die dag was jy maar net bly dat hierdie hele storie op 'n einde kan kom. Maar in jou eie hart het daar ook 'n worsteling begin deurbreek. Yes. Elmarie sê, prediker sê, jy moet nie goddeloos wees nie, so dat jy nie sterwe voor jou tyd nie. Yes. En Michelle sê, maar toch is dit ook so bepaal as jy selfmoord pleeg. Die Here weet alles, as jy dwelmverslaafd is en jy weet dit is verkeerd, maar jy volhard, daaraan gaan jy ook maar selfmoord pleeg. Ja, dit is net al pleeg in die visie, jy gaan al oude of dood gaan as gevolg van die hoeveelheid dwelms, ne? Ja. En dit is so, dit is waar wat Michelle daar so sê, die ding is, die mens is so verhard. Ja. Nou, net om gauw terug te kom na Elmarie toe, hoeveel sondaars is daar? Wat ek praat van, hy is uit en uit, hy dien nie die Here naaste by nie. Lewe 100 jaar, lewe 110 jaar. Die oudste mense wat al ooit opgeteken is in die geskiedenis van die wêreld, was mense wat glad nie die Here gedien het nie. Ja. So, dit is nie 'n bepalende factor nie. Hy het gesê, die dood het hulle vergeet. Ja, die dood het hulle vergeet. Ja. So,
Daar is geen bepalende faktor wat jy kan sê as ek in sonde bly lewe, gaan ek op een of ander manier voor die tyd dood nie, want daar's kinders van die Here wat vroeg dood gaan. Ja. Daar's kinders van die Here wat eintyd lewe tot 80, 90 jaar. Daar's 'n kinders van die Here wat op 60 dood gaan, 50, 40, 30. So dis nie te sê dat jy as jy in sonde lewe en dit is die illusie wat ons as kinders van die Here het. Want jy wil nou eintlik hê daai sondaar moet nou sy dag kry. Ja. Hy moet nou sy afrekenings oomblik kry want hy is nou besig met sy sonde. Veral as dit iemand is wat jou te na gekom het in die klas van ding. So ja, sonde is nie 'n bepalende faktor dat jy voor jou tyd gaan dood. Jy weet nie anyway nie wanneer is jou tyd nie. Ek weet. Die sondaar weet nie wat sy tyd. Die kinders van die Here sterf op enige ouderdom. Selfs as kinders. Ja, amen. So ons kan nie sê omdat ek 'n kind van die Here is en dit is 'n ander duiwelse leerstelling. Ek gaan nie daarop ingaan nie. Want mense voel as jy kind van die Here is, moet jy lewe tot 200 jaar. Die Here weet ek wil nie op hierdie aarde lewe tot 200 jaar. As ek reg is en die Here sê sake is uitgesorteer en en is my tyd, ek moet reg wees wanneer ek gaan. Dis my saak. Ja, en die dood is eintlik 'n verlossing. Yes. Dis eintlik wat gebeur. Dis wat Paulus sê, hy verlang om dood te gaan. Maar die Here hou hom op aarde ter wille van die mense wat hierso is. Deborah sê, baie keer dink ek soos byvoorbeeld die koning hin of so bly lewe, sodat dinge kan gebeur soos dit moet. Hulle besluit het aandeel in die eindtye. Dit is so, as jy vat van jou wreedse landsleiers in die geskiedenis, en ek wil nou nie name noem, net gelewe tot wat sy ouderdom, 90, 100 jaar, 95. Ja. So, dit is geen bepalende faktor nie. Yes. Dis wanneer jou dood kom, moet jy reg wees. Nou, soos amen. Paulus ook, dit kan makkelijk een mens aanleiding gee, ja, Here, want hy het gesê, ek verlang om heen te gaan, maar ter wille van julle, maar die Here het geweet, hy moet 'n sekere tydperk gaan, op aarde, voordat hy sal sterf. Voordat die Here hom sal wegneem. Jy sê my man, wat nou gebeur is, kinders van die Here val nou in hierdie struik, trap nou in hierdie struik. Want ons leer ons af van geestelike oorlogvoering. So ja. Ons voel die duivel gaan nou ons lewe vat voor die tyd. So jy begin inklim en jy begin veg. Teen die duivel. Omdat hy nou jou lewe kan vat en jy begin God beveel dat jy sal lewe vir ek weet nie hoeveel jaar nie. So as jy net kyk na die situasie, jy is heeltemal buite die woord van God. Yes. Want wat gebeur? Gaan die duivel jou lewe kan voortvat as God sê nee? Verstaan, ons is so in gevegte, ons is so besig met ons eie lewe, dat ons 'n evangelie rondom hierdie groep begin bou. Ons begin mense opsaik, verwarring skep. En ook as jy nou kyk op die einde van die dag, hoekom is 'n mens, hoekom wil 'n mens nie doodgaan nie? Omdat jy weet jou saak is nie reg. Jy weet jou saak is nie reg nie. As kind van die Here, ek is ook benoud oor die dood. Here, het ek my sake reg uitgesorteer? Het ek reg geleer? Het ek alles gedoen? Is ek reg? So dit is die constant introspeksie wat die mens besig is. So jy is benoud vir die dood. Ek is benoud vir die dood. Ek is eerlik met jy. Ja. Maar in dit moet ek die Here bly dien, want toch die benoudheid van die dood maak dat ek my lewe uitsorteer, so dat wanneer my tyd is, dan kan ek heen gaan. So die oomblik, en dis ook om die wereldse persoon en allemaal wil langer lewe op aarde, want hy weet innerlik, weet hy waarom toe sy siel gaan. Hy weet sy saak is nie reg nie. Ja, dit is so, as Annelies sê, ek denk as mens geweet het wanneer jy dood gaan, sou jy anders geleef het. So ek bedoel, dan is dit soos elke ouse geweet het, weet jy wat, dat ek net gou die Here begin dien voor ek dood gaan. Ja. So jy sal jou pad gestap en so sê, wou en ag, so maand voordat jy nou weet jy gaan dood gaan, dan begin jy nou gou die Here dien. Dis hoe ons as mens is. Ja, en die ding is, ons gaan die Here nie rad vir die oor draai nie, en dit is die groot ding. God word nie rad vir die oor, want jy dink jy nie, nou gaan jy nou die Here dien, en nou moet jy nou vir 3 dae die Here gedien het, moet jy hemel toe gaan. God sien die verdraaidheid van jou hart, en daarom, en dit kom nou weer by die selfmoord ook uit. Daai persoon op die einde van die dag, het hy werklik waar van harte voor God uitgeroep en sy lewe met die Here reggemaak, of het hy maar net 'n antwoord gesoek vir sy omstandighede. Wanneer ons nie na die Here toe gaan nie, dit is wanneer omstandighede en dinge en emosies in ons so groot raak, dat ons dit nie kan hanteer nie. Jy kan nie die geestelike dinge hanteer nie, het jy het geweet. Jy kan nie die duivel oorwin nie, het jy het geweet. Maar as jy vurig die Here dien, as dit Christus se gees
in jou, wat jou die krag gee, die oorwinning en die verlossing, om te kan deurbreek. Want as jy nie verneder onder die kragtige hand van die Here nie, kan jy nie die duiwel weerstaan nie. Ja, weet jy wat, dit is my so mooi gewees, dat ek, ons het nou so rukkie terug, toe Samuel en Anneke by ons gekuier het, sit ons op die tafel en ons kuier so, en Samuel noem 'n ding, en dit het my nogal werklik getref, dat hoekom voel ons altyd die wederkoms van die Here is naby? Elke mens voel dit, nee? Die wederkoms van die Here is naby. Yes. En ons sit so en praat en hy sê, ja, dit is nogal vir hom interessant, want hy bedoel, ons het net 'n bepaalde tyd op hierdie aarde. So kom ons sê, jy leef 60 jaar of 70 jaar of wat ook al, jy het net 70 jaar voor jou wederkoms plaasvind. So dit is nie die fisiese wederkoms nie, maar jy gaan dood. So jou dag het aangebreek, wat jy in die teenwoordigheid van God moet ingaan. Ja, mens koppel altyd jou dood in die wederkoms, dan is dit amper so half verontskuldiging. Ja, en is al ver. Ja, en ek meen, hoeveel biljoene mense sal dood voor die wederkoms? Yes. En ek meen, hoeveel mense sal nog sterwe voor die wederkoms? Ja. So jy weet in jou hart, jou siel weet, jou tyd op aarde is, al leef jy 80 jaar. Dis niks. Dis so, is dit verby. Dis klaar. En dit is wat ons ook daarin denk, dat dit is hoe belangrik dit is, en dit is baie keer ons verstaan op hierdie stadium, hoe verhard is mense se harte, omdat die wêreld so materialisties geraak het, om almal se denke en alles so materialisties geraak het, wil almal alles hier bereik, hier doen, hier suksesvol wees, hier geld hê, en wat ook al die geval, my pa het altyd die staaltjie wat hy vertel van homself, wat hy was nog onbekeerd gewees, en hy luister op die radio, en die persoon sê dat die wederkoms van die Here is naby. Hy sê, en hy staan op 'n stadium daar agter in die veld, hy het altyd gaan houtkap, en hy staan so teen die boom, en hy sê, Here, U moet net nie nou kom nie, want ek wil nog 'n miljonair word. En dit is die verhardheid van 'n mens se hart. Jy wil hier dinge bereik, jy is so bang die Here kom, voor jy nou jou aardse lewe uitgeleef het, soos jy nou dink het moet wees. Ja. En weet jy wat, dit is die verhardheid van jou hart, jy moet elke dag gereed wees. Yes. Jy moet bereid wees om jou hart, jou lewe, alles oor te gee aan die Here. Sodat jy gered kan word as jy doodgaan. En wat ons nie besef nie, ons voel, jy gaan nou voor die tyd doodgaan. As jy in Christus sterf, as jy doodgaan, begin jou lewe eers. So jy gaan nie voor die tyd dood nie, dis wanneer jou lewe begin. Of jou lewe in die lig, in God se koninkryk, of jou lewe in die hel en smarte. So wanneer jou aardse liggaam doodgaan, is dit eintlik eers die begin van jou geestelike lewe in die geestelike wêreld. Dis is in die teenwoordigheid van God, prys die Here. So eintlik is kinders van die Here, soos Paulus kan sê, ons verlang om heen te gaan. Ons verlang om die Here die Here te sien. Amen. Maar nou ja, die Here het sy tyd wat hy vir elkeen het. Hy weet ek moet so lank die evangelie bedien. En hy weet dit is my tyd wat hy vir my het. Ek weet dit nie. Ja. En so met die gevolg is die Here bepaal ons tye vir ons. Dit is net wanneer jou tyd daar is om hierdie aardse te verlaat, dis eintlik net 'n verwisseling. Yes. Jy verwissel van die tydelike na die geestelike. Dis al. So dis eintlik nie eens dood nie. Hierdie verwelklikheid word deur die onverwelklikheid opgeslurp. Prys die Here, dis amazing. Nou as 'n mens verder kyk hier na twee skrifte, ons gaan sommer gaan al twee lees en verder daar praat. Dis in Openbaring 1 vers 18. Die een skrif is Openbaring 1 vers 18 en die ander een is Openbaring 3 vers 7. Hy sê en die lewende en ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. En dan Openbaring 3 vers 7. En ek skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. So hierso praat die woord dat Jesus het gegaan om die sleutels van die dood en die doderyk te gaan haal. Nou heel eerste wat ek en my vrou ook bespreek het, as ons kyk na Job. Selfs in die Ou Testament het Job, het die Satanees reg gehad om iemand se lewe te vat sonder God se toestemming. Amen. Dit was Ou Testamenties. Nou, hoe moet ons hierdie Nuwe Testamentiese skrif verstaan? Want dit het amper gelyk in die Ou Testament of die duivel kon doodmaak wie hy wou. Ja. Maar net uit die saak van Job, hy kan ons sien, maar tog daar het God besluit.
Yes. Want hy het vir Job gesê, goed, jy kan alles wegvat. Vir die duivel gesê, van Job. Ja, ja van Job. Jy, Satan kan alles wegvat, maar hy mag hom net nie doodmaak. Yes. Goed, so nou kom die woord in Hebreërs 2 vers 14, Satan wat mag het oor die dood. Ja. Jesus het Satan kom oorwin wat mag het oor die dood. Nou kom ons lees het in context met Matteus 10 vers 28. En moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie, maar vrees om liever wat die siel, sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. So, wat hy hier so sê in Openbaring 1 vers 18, God het nog altyd die seggenskap, dit is Hebreërs 2 vers 14, wat hy sê die duivel het mag oor die dood. God het altyd die seggenskap oor die mense lewe. Ja. Maar wat gebeur het in die Ou Testament voor Christus? Elke persoon wat gesterf het, sy siel was outomaties hel toe. So Satan het mag oor daai siel gehad. Ja. Goed. Nou, as ons kyk na Moses ook, daar was 'n stryery oor Moses se liggaam. Satan en die engel van God. En hulle het gestry oor Moses se liggaam. Dit was nie sy aardse liggaam nie. Dit was sy siel, sy innerlike. Want in die Ou Testament het Satan outomaties die mag oor elke siel gehad wat gesterf het. Ja. Goed. Nou kom die woord van die Here en hy sê, Jesus het nou daai mag, wanneer jy in Christus sterf, het hy nou die autoriteit om jou siel of hemel toe te vat, of hel toe te vat. Yes. So hy het nou, en dis die sleutels van David, so as jy nou te sterwe kom in Christus, dan het Satan nie meer mag oor jou siel nie, ander woord, hy het nie meer mag oor die dood in jou lewe nie. Michelle sê nou maar net hierso, jy kan nie hemel toe gaan as jy selfmoord pleeg nie, want jy slaan jou hand in jou eie lewe, en 'n persoon wat selfmoord pleeg, sy siel was nie reg nie. Is so. Dit is die waarheid, jy kan nie eens daar redeneer verder, dit is so. Ja, want die ding is, dit is selfmoord, die woord moord sê al klaar vir jou, as 'n mens in jou sonde sterf, gaan nie in die koninkryk van God in nie. Dis hoekom die woord ook sê, moordenaars gaan die hemel toe. Maar as jy op aarde moordenaar was, het jy van harte bekeer, jy dien die Here en jy sterf dan, dan sal jy wel hemel toe gaan. Amen. Maar die moordenaar wat hom nie bekeer nie, hy gaan verlore gaan. Ja, en die ding is, dit is so mooi wat hy sê, ja, sy siel was in elk geval nie reg nie. Want in die Here het ons altyd hoop. Yes. Jy sal nooit op daai as jy waaragtig die Here dien. Ek praat van waaragtig. Dit maak nie saak wat se drukking oor jou kom nie. Jy het altyd hoop. Jy kan altyd uitroep voor die Here. Jy kan altyd hulp kry by die Here. So jy sal nie op daai punt kom om jouself te gaan doodmaak nie. Jy voel baie keer, "Joh, ek wil nou nie meer wees nie. Dis nie meer lekker nie." Maar jy kom nie op daardie punt nie. So dit is soos wat jy sê, Michelle, en as jou siel werklik gered is, sal jy verstaan waar die geestelike dinge gaan. Amen, prys die Here. Ons gedagtes pleeg ook moord. Ja, dit is Deborah, hoeveel moorde pleeg ons? Ek sê altyd, daar is meer moordenaars buite die tronk as in die tronk. Ja, want enige haat wat jy teen iemand het, pleeg jy moord. So, dis geweldpleging. Jy slaat hom eers, pimpel en pers en dan vermoor jou. Is so. En dis wat die Here ook sê, en dit is die evangelie van genade. Jy hef nie fysiese moord te pleeg om as 'n moordenaar enig voor God te staan nie. Of wat se sonde ook al, dief, die Here sê, mag nie jou buurman se goed begeer nie, as jy het begeer, as steel jy dit eintlik in jou hart. Ja. Sê, en ek skeer jy om aan te dink, he. So, my vrou, dit is rof, so die evangelie van genade is by verre meer gestreng as die evangelie van die wet. Dit is waar. En dit spreek al klaar die gedagte aan. So, as ons kyk na die kinders van die Here, as jy kyk na hulle uiterlike, ware kinders van die Here, hulle uiterlike dade, kan jy sê, wow, hierdie ouwe is nou, man, hy is nou alright. Maar elke kind van die Here het 'n worsteling in sy gedagtes, is dit nie so nie? Is so. So het jy hulle antwoorde gekry, prys die Here. So die sleutels wat Jesus het, as jy te sterwe gekom het in hom, het hy nou die reg oor jou siel om met hemel toe te vat. Anderste gaan jy hel toe, en dit is wat die woord sê, nie om vrees wat die liggaam kan doodmaak, maar niks aan die siel kan doen nie. Ja. So die Here Jesus maak daai skeiding, die evangelie maak daai skeiding. Prys die Here. Hey, my man, dit is so cool. Dan is hier 'n ander interessante saak. Wat trek ons? Ons kan hom nog bespreek, né? Wat trek ons dan? Nee, is nie hier net so. Ok, kom ons praat so'n bykie oor 'n interessante gedeelte. Ek wil nie te veel detail ingaan nie,
Maar ek dink as ons hier so ietsie gaan verstaan, dan gaan ons baie dinge in die skrif verstaan. Amen. Nou dit is in die naam van my Vader. Nou die eerste vers wat ek wil lees is Johannes 5 vers 43. En hierdie vers skep baie verwarring in die evangelie rondom die Godheidsaak, né? Ja. Vader, Seun, Heilige Gees. Johannes 5 vers 43. Kom ons lees gou daar Johannes 5 vers 43. Ek het gekom in die naam van my Vader en julle neem my nie aan nie. As 'n ander een in sy eie naam kom, hom nie sal julle aanneem. So dis wat die Here sê, mense kom in hulle eie name, dan luister ons eerder na hulle. Jesus het in die naam van sy Vader gekom. Nou hier is 'n bietjie 'n verwarring. Want daar is natuurlik die leerstelling, die Jesus only one name, wat julle ook al wil noem, wat anyway deur die hele Christelike kerk deur sier het, jy het dit seker self al hierdie opmerkings gehoor, dat omdat Jesus se naam Jesus is, gaan daar bewering dat God se ander naam, soos wat hy oud-testamentiese naam het, God almagtig, El Shaddai, Jehovah, Nisi, daar is baie oud-testamentiese beskrywende name van God. Goed, nou voel mense, omdat Jesus hierdie stelling gemaak het, Jesus is maar net nog 'n beskrywende naam van God. So Jesus was nie die Seun apart in wese van God nie, dit is God in wese self wat op aarde was. Goed, want hy sê, ek het gekom in die naam van my Vader. So nou beweer mense, dit is waarom jy kry dat mense tot Jesus bid. Want hulle oortuiging is, Jesus is God die Vader in wese self. Goed. Nou as ons kyk in Johannes 10 vers 25 en ons gaan dit nou uitklaar, hoe moet ons dit verstaan? Kom ons lees net gou Johannes 10 vers 25 hier by aansluit. Jesus antwoord hulle: Ek het vir julle gesê en julle glo nie. Die werke wat ek doen in die naam van my Vader, die getuig van my. Nou nêrens het Jesus gegaan en hy het gesê in die naam van Jesus staan op en loop nie. Yes. Ons moet nou sy naam gebruik. Amen. Hierso, denk ek, klik ons tot klaar iets, ne? Yes. So as ek sê, in die naam van Jesus Christus, maak dit my Jesus? Nope. Nee. Wat is daai in die naam van, as ek sê in die naam van Jesus, gebruik ek die gesag en die autoriteit van Jesus se naam wat aan ons oorgelewer is. Nou kom Jesus, en hy sê vir ons, alles wat hy doen, doen hy in die gesag van sy Vader. En die autoriteit van sy Vader. En hy het ook nêrens gegaan en hy het enige van God die Vader se oud-testamentiese name aangehaal om mense te genees. Hy het nooit vir iemand gesê in die naam van Jehovah staan op en loop. In die naam van wat ook al, ek wil nou nie al die name opnoem, Elohim of wat die geval ook al mag wees nie. Hy het uitgereik omdat hy in die gesag van sy Vader gekom het. Amen. Nou sê hy vir ons hierso in Johannes 12 vers 49. Johannes 12 vers 49. Want ek het nie uit myself gespreek nie, maar die Vader wat my gestuur het, hy het my 'n gebod gegee wat ek moes sê en wat ek moes spreek. Moet spreek. So hy het nie uit homself gekom nie. Interessant, hierdie uit myself gekom, die oorspronklike gedagtes, ek het nie uit my eie autoriteit gekom nie. Ja. Ek het nie uit my eie gesag gekom nie. Ek het nie uit myself uitgekom nie, maar die Vader. Nee. Ek spreek die woorde van die Vader en wanneer ek die woorde van die Vader spreek, is dit die gesag van die Vader. Amen. So wat hy vir ons hierso sê, en dit is 'n baie belangrike ding om te verstaan, dat die naam, en selfs in die Ou Testament, hulle het ook verstaan, die naam van iemand is daai iemand se gesag. As ons kyk byvoorbeeld na Josef, Josef is seker die beste voorbeeld wat ons kan aanhaal. Toe Josef uiteindelik onder koning van Egipte was, as ons dit so kan stel. Farao het sy seelring afgehaal, en Farao het hom beklee en hom gemaak 100% soos 'n faroeet. En die groot ding is, en Farao het vir hom gesê, Josef, niemand in Egipte mag 'n voet versit sonder jou opdrag nie. En Josef het Farao se seelring gehad. En alles wat Josef gedoen het, as hy daai seelring afgedruk het en gesê het, is dit so goed
soos Farao wat het gesê, maar Farao maak 'n baie belangrike uitlating en hy sê, onthou net Josef, dit is hoe dit is, maar my troon bly nog hoër as jou troon. Ja. My gesag. My gesag, my autoriteit, maar Farao het, ag Josef, het alles in die naam van Farao gedoen asof Farao self. Ja. So daai seelring wat Josef gehad het, was die gesag van Farao gewees. Ja. Van so aard toe Josef se broers mos nou kom kos koop het en hulle was terug gewees in by Jakob weer, het hulle gesê en die heer van daardie land. Ja. So hulle het Josef gesien as die baas. Yes. Hulle het gevoel Josef is die regerder, hy is die man wat die land van Egipte regeer. Hulle het hulle nie gesteer in Farao nie, want dit was Josef gewees. Ja. So met die gevolg is dat op die einde van die dag gaan dit oor die gesag. Wat het, minister is daar so? Dit maar net in Engels ook gedoen. Okay, prijs die Here. So daar praat hy van, ek het nie uit myself gekom nie. In ander woorde, ek het nie uit my eie gesag, uit my eie autoriteit, uit my eie wil gekom nie. Ja. En dis wat hy daar probeer sê, hy het nie gesê dat Jesus is 'n ander naam vir die Vader nie. Nou as ons mekaar bid en ons dryf duivels uit, moet ons verstaan die gesag van die Vader is in Jesus en die Vader het Jesus verhoog. Amen. Nou wanneer as ons dit verstaan en ons gebruik dan die naam van Jesus vir genesing, redding, prediking of wat ook al, dan is die gesag van die Vader wat in Jesus se naam vir ons opgesluit is, so ons sê nou in die naam van Jesus, dan kom die gesag en die krag van God deur om mense te genees en te verlos. Prys die Here. Ek hoop dit kan vir u sin maak, want dit is regtig nogal goddelik. En wat interessant is, Jesus sê, en God, die Vader het vir my gesê, het woorde in my mond gelees, ek het so sê, ja, hy het my gebod gegee wat ek moet sê en wat ek moet spreek. So Jesus het nie uit homself gesprek, en weet jy, dit is eintlik goddelik in hierdie saak. Dit kom al klaar van die Ou Testament af. Dit wat Jesus hier sê, is al klaar uitspraak in die Ou Testament, wat in hom gebeur het, wat in hom vervulling gekom het, en dit is soos die mense moet leer. Nou kom ons lees gou eers, in Johannes 5 vers 45. Johannes 5 vers 45. Moet nie dink dat ek by julle by die Vader sal beskuldig nie. Daar is een wat julle beskuldig, Moses op wie julle gehoop het. Maar as julle Moses geglo het, sal julle my ook glo, want hy het vir my van my geskrywe. En as julle sy geskrifte nie glo nie, hoe sal julle my woorde glo? Ja, so hierso kom die Here Jesus en sê en Moses het van my geskryf. Ja. En hierdie gedeelte van waar dit oorspronklik ingeteken is, is my baie mooi. Amen. Nou kom ons lees in Deuteronomium 18 vanaf vers 15. Dit is waar Moses gesê het van Jesus wat gaan kom en hy gaan die woorde van God oordra aan die volk. Deuteronomium 18 vanaf vers 15. 'N profeet uit jou midde, uit jou broers, soos ek is, sal die Here jou God vir jou verwek. Na hom moet julle luister. Net soos jy van die Here jou God by hoor heb gevra het, toe jy op die dag van die vergadering gesê het, ek kan die stem van die Here my God nie langer hoor, en hierdie groot vuur nie meer sien nie, anders sterf ek. Toe het die Here vir my gesê, dit is goed wat hulle gespreek het. So wat die Here Jesus sê, die feit dat hulle gesê het, ons kan nie meer na hierdie vuur luister nie. Ag, kyk nie, en dit is te veel vir ons. Die Here het vir hulle gesê, dit is goed dat julle dit gesê het. Hoekom? Ja. En nou sê die Here, hoekom hy gesê, dit is goed dat julle dit gesê het. 'N profeet sal ek vir julle verwek uit die midde van hulle broers, soos jy is, en ek sal my woorde in sy mond lê, en hy sal aan hulle sê, alles wat ek hom beveel, en die man wat nie luister na my woorde wat hy in my naam spreek nie, van hom sal ek self rekenskap afeis. Ja, dis mooi. Dit is eintlik God, die volk het gesê, ons kan nie hierdie vuur en hierdie alles is vir ons te veel. Sê die Here is goed dat julle dit gesê. Yes. Want daar kom 'n profeet. Amen. Jesus Christus. Amen. Dit gaan nie meer 'n brandende berg, 2 Korintiërs 3 praat daarvan. Dit gaan nie meer hierdie brandende berg en hierdie wolke en duisternis en vuur en aarde wat fisies bewe nie. Ek gaan vir julle 'n profeet gee. Nou daai profeet is Jesus. Ek sal my woorde in sy mond lê. En sy woorde is my woorde. Yes. En as ons nie na sy woorde luister nie, dan luister ons ook nie na
God se woorde nie. Ja, want hy sê wat in my naam spreek. Yes. So hier kom het nou weer, dit is wat ons nou verduidelik het in die gesag van God. Ja, so Jesus het in die gesag van God gespreek. En dit is waarom Jesus ook hier so in Johannes 8 vers 47 sê. Dit is Johannes 8 vers 47. Die wat uit God is, luister na die woorde van God. Daarom luister julle nie, omdat julle nie uit God is nie. En dis wat hy vir die Jode gesê het, omdat julle kan nie na my luister nie. Want as julle werklik Moses se woorde geglo het, sou julle my ook geglo het. Amen. Wat hy het van hom gespreek. Hy het van hom gespreek. Amen. So prys die Here, so in die naam, Jesus wat sê, in die naam van sy Vader beteken het, dis in sy gesag en sy autoriteit. Nou ons het gesag in die naam van Jesus Christus. As ons kyk bijvoorbeeld na 'n verkeersbeampte, hy het al hierdie badges op hom. En as hy nou pad staan en as hy jou aftrek, weet hy dit doen. Want hy dra die gesag van die staat by hom. Hy is nie die staat. Hy het daai gesag. So hy staan en hy keer jou af en hy skryf daai kaartjie in die naam van die regering, die gesag wat aan hom toevertrou is. Nou in 'n fisiese land is die leier, die president is eintlik die verteenwoordiger van die land. So dis eintlik in die ou koninklikes het jy dit baie gekry. Almal het in the name of the queen of in the name of the king gekom asof dit die koning of die koningin self is. In Engeland sien ons dit nog die hele situasie so. So dit gaan oor die gesag. Dit beteken nie jy word daai persoon nie. Yes. As ons in die naam van Jesus, dit maak ons nie Jesus nie. Ons het wel die gesag wanneer ons dit kan gebruik. Amen. So prys die Here, is dit nie goddelik nie, né? Dis amazing. Is daar nog vrae? En dis hoekom baie keer Jesus se naam vir ons kragteloos is, want ons verstaan nie dat die Vader se gesag is in Jesus nie. Dis eintlik wat ek wil oordra. Nou hier's 'n ander skrif. Ons is al besig. Sorry. Ons hier's 'n ander gedeelte. Nou jy's oor die hele Paasnaweek en so aan, het ons 'n bietjie gepraat. Dit gaan oor Jesus se kruisiging. Nou kom ons lees gou Johannes 2 vers 31. Dis 12 vers 31. Dis is weer 'n ander gedeelte, dis al toestroom, onderwerp toestroom. Johannes 12 vers 31. Nou is dit die oordeel van hierdie wêreld, nou sal die owerste van hierdie wêreld buite toe gedryf word, en ek, as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek, en dit het hy gesê om aan te dui hoe daarna gedood hy sou sterwe. Ja, en ons allemaal ken hierdie gedeelte, daar self een mooi lekker liedjie daarover geskryf, wat as Jesus van die aarde verhoog word, sal hy allemaal na hom toe trek. Wie is die allemaal? Het dit gegaan net oor die dag van sy kruisig? Nee, daarna, tot vandag toe. Almal. Yes. Nou, weet jy wat, hier is vir my amazing skrif in Jeremia, wat vir so 'n bietjie meer lig kan gee oor hierdie saak. Jeremia 31 vers 10. Hoor die woord van die Here oor nasies en verkondig in die kuslande wat ver is en sê, hy wat Israel verstrooi het, sal hom vergader en hom bewaak soos 'n herder sy kudde. Nou wie is die herder? Jesus. Hierdie hele gedeelte is 'n profetiese woord oor Jesus, né? Ek dink dan sommer aan die bestormers ook, né? Hulle wat die koninkryk bestorm. Yes. So dit is wat gebeur. Ons gaan na Jesus toe, ons soek hom. Ons wil gered word, ons wil verlos word, prys die Here. Want hy sê almal, Jesus gesê, hy sal almal na hom toe trek. Nou, hier praat hy van verkondig in die kuslande en die wat ver is. Nou, wie is die en die wat in Israel verstrooi is? So, hier praat hy van die wat ver is en hy praat van die fisiese Jode wat verstrooi was. So, die heidene en die Jode. En die Jode. Nou, kom ons kyk gaan na Efesiërs 2 vers 13. Efesiërs 2 vers 13. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. En Efesiërs 2 vers 17. Is baie mooi. En hy het die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wat ver was en aan die wat naby was. So die Jode, die fisiese Jode was naby en die heidene is ver geestelik. Nou hy sê hy het gekom, wanneer hy van die aarde verhoog word, gaan hy almal na hom betrek. Tot vandag toe word mense gered. Amen. Prys die Here. So vandaar het hierdie toestroming na die Here Jesus gekom. Met sy opstanding verlos. So ons moet nou nie gaan vliegtuigkaartjies koop in Jerusalem te vlieg. Dit beteken niks. Jy mors jou geld. Ja, amen. Sy lekker wil vakansie gaan hou. Jeremia 31 vers 11. Kom ons lees 'n bietjie verder in Jeremia 31 vers 11. Hierdie is ook mooi. Want die Here het Jakob losgekoop
en hom verlos uit die hand van hom wat sterker was as hy. So, Jakob is bedreer, ne? En hy het Jakob die bedreer, en die woord sê ons mekaar gelieg en bedrieg. Ja, ons was haters en ons mekaar gehaat. Ons het mekaar belieg en bedrieg voor ons kinders van die Here geword het. So ons allemaal is Jakobs voor ons die Here aanneem. Amen. En daar is een wat sterker is as ons. Wie is dat? Die duivel. Yes. Nou net Jesus kan ons verlos van hom wat sterker is as ons. Prys die Here. Is dit nie goddelik nie? Ja, dis amazing. So dit gaan nie oor 'n fisiese saak nie, dit gaan oor 'n geestelike saak in jou persoonlike lewe. Bedrieglike Jakob word losgekoop deur Jesus vanaf hy wat sterker as ons is, dit is die duivel. Nou kom ons lees verder vers 12. En hulle sal kom en op die hoogte van Sion jubel en toestroom na die seëninge van die Here. Na die koring en die mos en die olie en na die jongskape en beeste en hulle siel sal wees soos 'n welbesproeide tuin en hulle sal verder nie meer kwyn nie. Yes. Dan sal die jongvrou haar verheug in die koordans, ja die jongmanne en die oues te same en ek sal hulle rou in die vreugde verander en hulle troos en hulle tot blydskap bring uit hulle kommer. Nee, hy praat hier van die hoogte van Sion as in Hebreërs 2 12 van die vers 21 lees, dan praat hy van die hemelse Jerusalem, die berg Sion. Hebreërs 12, 22, maar jy het gekom by die berg Sion, die stad van die levende God, die hemelse Jerusalem en die 10,000 van engele. By die feestelike vergadering en die gemeente van die eersgeborenes, wat in die hemel opgeskryf is, en by God die regter van allemaal, en by die volmaakte geeste van die regverdiges, en by Jesus die middelaar, van die Nuwe Testament en die bloed van die besprenkelinge wat van beter dinge spreek as Abel. Amen. So as jy die Here aanneem, dan word jy getrek. As jy aanneem, Jesus is jou verlosser, want toe hy van die aarde af verhef was, gekruisig was en opgestaan het. Daardeur het hy ons losgekoop en hy het ons die seën van verlossing. Vergifnis van sondes, verlossing, vergifnis van sondes. Hy het ons verlos van ons booshede. Daar is sy verlos. Dit was die seëning. Verlos van ons booshede. Ja, Handelinge 3 vers 26 sê ons so mooi, die seëninge van die Here. Prys die Here. Is dit nie goddelik nie? Dan stroom ons toe. So tot vandag toe nog is daar mense wat toestroom na die hoogte van Sion om die seëning van verlossing te verkry uit hierdie ou bedrieglike geaardheid wat sterker die wat sê die Here Jesus hy sê die sterk man moet gebind word Amen. En uitgedryf word prys die Jakob hy bedrieglike hart yes en hy sê as hy staan ons almal is hier het 'n sterk man in hierdie huis Maar as die Here Jesus kom en ons neem hom aan en hy wedergeboorte breek neer, word ons verlos en hy sterk man, hy een wat sterker is as ons, verloor sy hou vas. Amen. Dis die mag van die dood, dis Satan, die duivel, wat die mag oor die dood het. Yep, prys die Here. Ons moet dan net vry bly. Amen. Dis maar waar ons probleem in kom, ons bly nie vry nie. Joh, my man, en dit is so amazing. Ons denk altyd aan die seëninge op hierdie aarde. Het jy gedink hoeveel seëninge is in die Here, as jy jou hart vir hom gee, jy kom los, jy kom vry, jy ontvang hierdie vettigheid, die woord wat jou reinig skoon maak, daai strome van lewende water, jy sal soos 'n besproeide tuin wees, Amen, loof die Here. Prys die Here. Dit is so amazing, daar is so 'n heerlikheid in die Here, daar is so 'n opgewondenheid, lewe, krag, heerlikheid, en dan worry ons net oor geld, wat jou dood maak. Hey. Hy sê vir so mooi in vers 14, ek sal die siel van die priesters verkoop met vettigheid en my volk sal versadig word met my seëninge, spreek die Here. Wat is seëninge? Verlossing, gawes. Dit wat jou siel loshou en losmaak van die een wat sterker is as jy, dis die duivel, hierdie natuur, hierdie sonde in 'n mens, sodat ons siel verkoop word met vettigheid. Wat is hy vettigheid? Die Heilige Gees, die salwing, die heerlikheid, die blydskap, die oorvloed van God. Ja, en die ding is, ons denk altyd, ons gaan versadig word met dinge op hierdie aarde. Dis maar net weer, as ons weer dink in die vervulling van die wet, die profetiese woord het gespreek,
En Jesus het gesê, dis hoe dit sal gebeur. Amen, en dit het in vervulling gekom. Dan het die woord sê uitgekom om te vervul en alles moet gebeur. So vervulling gaan oor gebeur, dit wat moet gebeur. So Jesus was van die aarde, was verhoog van die aarde, tot vandag toe nog, wanneer ons die evangelie van die Here Jesus verkondig. So tot vandag toe gebeurde dat ons nog Jesus in ons bedieninge ensovoorts verhoog. Prys die Here. Nou, in Jesaja 2 vers 2 is 'n baie mooi vers, wat hierby aansluit, en hierdie is net vir my amazing. Kom as jy lees Jesaja 2, eers van vers 1 af, en dan vers 2 en 3. Die woord van Jesaja, die seun van Amos, gesien het met betrekking tot Juda en Jerusalem, en aan die einde van die dag sal die berg van die huis van die Here vasstaan op die top van die berge en verhewe wees bo die heuwels, en al die nasies sal daarheen toestroom. Nie die fisiese een nie. Yes, prys die Here. So, en hy praat van hierdie berg op die berge. Nou, en ons lees in Daniel wat hierdie gesig sê, hoe die klein klippie, hierdie massiewe berg word wat die hele aarde vul. Amen. So die berg Sion is die berg oor die berge, dis die berg oor hierdie moeilikheid probleme, dis die berg oor Satan se koninkryk, want die berg is 'n vesting. So dit is waar die huis van die Here op die top van die berge sal staan. Nou Jerusalem is nie op die top van die berge nie. Ah. Hy is maar laag. Prys die Here. So met die gevolg is hierdie is 'n saak om geestelik in deur te breek, en hy sê, al die nasies sal toestroom. Amen. En al die nasies in die wêreld stroom toe, tot en met vandag toe nog. Yes. Prys die Here. Ons lees vers 3 en 4, dit is ook vir my so mooi. En baie volke sal heen gaan en sê, kom laat ons optrek na die berg van die Here en na die huis van God van Jakob, dat hy ons sy wee kan leer en ons in sy paaie kan wandel, want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van die Here uit Jerusalem. En hy sal oordeel tussen die nasies en regspreek oor baie volke, en hulle sal van hulle swaarde pikke smee en van hulle spiese snoeimesse. Nie meer sal die nasie teen die nasie swaard ophef nie, en hulle sal nie meer leer om oorlog te voer nie. Kom, huis van Jakob, en laat ons wandel in die lig van die Here. So ons moet nie gaan staan in oorlog voer nie, hierdie oorlog voer bedieninge wat hulle aflees uit die duivel uit. Amen. Hulle ons moet onsself bekeer en verlos. Ons sal ons nie meer leer om oorlog te voer. Ons moet leer om te onderwerp sodat God die duivel van ons af kan wegdryf in die naam van Jesus. Yes. En dit gaan ook nie meer fisiese oorlog op hierdie aarde nie. Ons moet loskom, ons moet vrykom, ons moet die Here begin dien. Want die woord sê en Jesus sal reg spreek oor baie volke. Yes. Prys die Here. Is dit nie net amazing, en die wet sal uit Sion uitgaan, en die woord van die Here uit Jerusalem, nie die aardse nie, die hemelse, ons hoor nou vanaf die hemele, die woord van die Here, daar is nie meer een fysische berg nie, daar is nie meer iets fysies wat moet gebeur nie. Yes, en dit is die probleem, dit is ook om ons die Jode wil aanhang, want ons voel uit hulle uit moet die evangelie kom, hulle wat nie is die Here dien. Yes. Maar as jy kan verstaan, dat dit gaan oor die hemelse Jerusalem, uit die hemele uit, hoor ons hierdie evangelie, die woord word lewend in ons harte, die Heilige Gees is in ons harte uitgestort, so dat dit kan lewend word in ons harte, dit getuig van die waarheid van die woord, dan kom jy los. Prys die Here, as jy dan jou aardse lichaam verwissel, dan verwissel jy nie, dan worry jy nie oor premature death en goeders nie, jy sê, Here, ek is op pad hemel toe, dit is waar ek volgende gaan wees, dit is die begin van my geestelike wereld lewe, as ek dit so kan stel. Nie deur krag of geweld nie, maar deur my geest. Dan worry ons nie van dae en maande en kos en klere en uiterlike dinge en ramshorings en wette en allerhande goed. En koppel het aan godsdienstige dinge en sovoort. So begin die Here met ons te praat en te deel, en die woord van die Here kom uit, dit is wat ons nou lees in die Bybel, dit is wat Jesus vir ons nagelaat het, en dit is die woorde van God. Amen. God die prys Vader. Prys die Here. En Jesus het gekom in die gesag van sy Vader. Ons het nou gesag deur Jesus Christus. Amen. Hy het nie gekom om laste by te sit nie, hy het gekom om laste af te haal. Yes, amen. Jo, hier al die uiterlijke dinge bring het laste, dit maak verwarring, dit maak ons nie aan mekaar. Begin die Here dien, in vryheid. Want as daar verwarring in jou gemoed is, beteken dit, jy wil nie die waarheid aanneem nie. Want nou hoor is bykie waarheid, dan hoor is leen. En dit gaan verwarring skep, dit is hoe dit is.
Ja. Die leen kom met verwarring teen die waarheid. Ek wil net gou ietsie verduidelik en ek dink dis baie keer die probleem. Dat ons hoor dat mense kyk die bediening. En dan begin hulle goed hoor, hulle begin goed verstaan. En dan gaan hulle terug na 'n prayer meeting toe, hulle gaan terug na 'n huisel toe, hulle gaan terug na die kerk toe. Dan hoor hulle iets anders daar. Dan begin hier die oorlog. Yes. Want onthou net, nou is waarheid en leen teen mekaar. Yes. Nou dis waar jy in verwarring kom. Yes. Jy voel, jy gaan die leen oortuig. Jy gaan nie. Die leen gaan jou in 'n verwarring bring. Yes. En dit is hoekom 'n mens moet breek met hierdie dinge. Yes. En ek kan vir jy sê, jy gaan in 'n geestelike verwarring bly, want hy laste word die hele tyd op jou gesit. Nou weet jy naderhand nie meer, wat se las moet ek aanneem en wat se las moet ek los nie. Yes. Want nou hoor jy die evangelie van vryheid, van waarheid, van verlossing, vrymaking, ons moet die Here dien, ons moet in die poorte kom, ons moet 'n verhouding hê. Ons moet ons sonde bely, ons moet ons harte skoon maak. Yes. Nou kom jy aan die ander kant, nou hoor jy, o, genade, die duiwel kan my dood maak, ek moet daar in feeste onderhou, ek moet die wet onderhou, so nou bring dit 'n verwarring. Yes. Want nou sê het weer terug in die slavernij. Amen, yes. Jy is nie meer by die vrye nie, want jy moet besluit, wat een gaan jy dien? Yes. Gaan jy die vrye dien, of gaan jy die slavernij dien? En dis baie keer die verwarring wat ons in sit. Ja, en so gaan 'n mens geestelik dood. Ons het gehoor met Simpson, hy het op die einde van die dag selfmoord gepleeg. Of nie selfmoord nie, homself oorgegee. Hy het die krag van God in hom verloon. Ja, amen. Nou dit kan 'n mens, daai verwarring in 'n mens, dis wat ek eintlik wil sê, ek het twee gedagtes in een gehad. Dit kan 'n mens eintlik dryf op die einde van die dag na selfmoord. Dis so. Dit raak te veel. Jy gaan in so 'n verwarring kom en ek kan vir jou sê as jy in 'n geestelike verwarring kom, daar's niks erger as dit nie, want dit is 'n twee stryd. Jou siel word letterlik uit mekaar uitgeskeer. Want dit is lig en dit is duisternis. So jy word getrek. So op die einde van die dag, jy gaan jou besluit moet neem, en ons, ek weet hier, dit is 'n ernstige oproep weer vanoggend. Jy kan nie hier luister en terug gaan kerk toe nie. Of ander goeders net gaan goedsmoeds luister. Jy kan nie, dit is net hoe dit is. Jy kan nie voel, ek het nou nog 'n sissie en 'n boetie en 'n wat in die kerk nie. Onthou nie, dit is vlees en gees. Yes. Dit staan teen mekaar. En jy sal sien die persoon wat in die leen ten volle vloei, op 'n manier lewe, hy kap aan met sy lewe. Die persoon wat ten volle is met die waarheid, hy gaan aan, hy dien die Here in vreugde en in blydskap. Maar die persoon wat so op twee gedagtes hinker, hy wil hierso op die einde van die dag by selfmoord uitkom. Dit is 'n mooie, Almarie sê, presies waar ek was toe ek geklou het aan my kerk. En ook wanneer ons uitgaan, en ek wil nie, ons moet dit ook verstaan, wanneer ons baie keer verstaan ek, en dis die waarheid, ons gaan nou alles los, is daar nog baie dinge in ons, seerdeur. Want ons kom jare in kerke, staan hier jare en jare en jare. So daar's baie dinge wat nog in ons gemoed is, wat ons nog gaan bevraagteken en so goed. En dit is altyd die uitnodiging wat ons aan die rig. Kom vra die vraag, kom maak seker, kom sorteer uit. Kry geloofsekerheid. Kry geloofsekerheid. Glo ek reg, glo ek nie reg nie. Is dit reg so, wat ook al. Want ons verstaan, daar is baie dinge wat in, en soos wat ons geestelik groei en oopmaak vir die waarheid, sal van die verkeerde dinge begin openbaar maak, want die Here wil hê jy met 'n gesonde perspektief oor alles kry, die hele raad van die evangelie. Ja, my man, dit is so kosbaar. Baie keer as mens net die skrif lees, yes, maar jy lees dit uit die gees van waarheid uit, yeah, dan sien jy my, jy en ek het nog ooit gesien hierdie skrif sien, dan sê dit yes nie, want dit is oor die regte oortuiging. Yes. Wat in die skrif is, is die oortuiging van waarheid. Nou die leerling kan vir jou dieselfde skrif lees en jy gaan dink, jo, maar dit is ook eintlik so, want dit is 'n oortuiging van die leen. Yes. So dit is die twee sake waarna ons sit en ons moet loskom, ons moet vrykom. Ah, so prys die Here, ek hoop julle het ons kuiertjie geniet. Dit was ons baie lekker. Dit was as jy ietsie lekker van alles gewees. Was cool gewees. Ek en Karen like om so te prek. Yes, dan kom maar lekker waarhede uit, sommer so lekker. Yes, en almal so opmerkings, maak sommer so 'n bietjie ietsie ekstra. Dankie vir julle wat vrae gevra het, wat opmerkings gegee het. Prys die Here daarvoor, so ek hoop die wat vrae gevra het of kwelpunte gehad het, ek hoop julle is beantwoord. Amen. En ek wil net gou so ietsie lees hierso, net ter afsluiting. Dit is vir my baie nou interessant. Ek het daaraan gedink voordat ons net voor ons by die bediening begin het. In Handelinge 11 van die vers 27 tot 30, Handelinge 11 van die vers 27 tot 30, kom die woord van die Here en hy sê, in die dag van die profete, van Jerusalem na
Ok, sê gevoel, yes. En in die dag het daar profete van Jerusalem na Antiochia afgekom. En een van hulle met die naam van Agabus het opgestaan en deur die Heilige Gees te kenne gegee dat daar 'n groot hongersnood oor die hele wêreld sou kom, wat ook gekom het onder keizer Claudius. En die disippels het besluit om iedereen van hulle na sy vermoë iets so, sou stuur tot versorging van die broeders wat in Judea woon. Ja, hierso sien ons, en dit is 'n groot saak, baie keer as dit soos nou, nou sien ons al die rampe, ons hoor maar af van, ons sien dit nie, ons het nou maar gehoor van baie van die rampe en soos wat daar in Strijdenburg se kant gebeur. En weet jy wat, as ons kyk, hierdie was ook 'n hongersnood, is ook 'n geweldige ramp. En as ons kyk, wat het die gemeente gedoen? Wat het die gelowiges gedoen? Hulle het uitgereik na die gelowiges toe. En daar is 'n groot saak in ons lewe, wat ons baie keer in ons eie harte moet uitsorteer. Ons hart moet wees om uit te reik na die gelowiges toe. En baie keer spandeer ons soveel tyd na die ongelowiges toe, dat die gelowiges skade ly. En hulle het dit so verstaan, dit was vir hulle normaal om uit te reik na hulle medebroeders toe wat ook honger het. Net om dit vir te noem, dit was maar net so 'n skrifgedeelte wat in my hart opgekom het voordat ons begin het. Ja, want baie keer denk mense, jy doen goed met allerhande dinge wat jy doen. Yes. Met by die broederskap bly. Ja, want baie keer voel ons dit gaan oor die goeie werke, maar dit moet skriftuurlike goeie werke wees. Amen. So prys die Here, dus as sluit af daarmee en julle moet 'n wonderlike en 'n geseënde dag hê en ek sal afsluit met gebed. Vader, ons wil U net loof en prys en die eer en U verheerlik en U naam groot maak. Baie dankie vir die krag, dankie vir die heerlikheid, dankie vir die majesteit, dankie vir die liefde, Vader. Amen. Dankie dat ons vandag U woord in baie opsigte kon gesien het. Elke vraag, Here, my God, halleluja, volgens die woord van U, volgens die inskrywing van U. Ek wil bid dat U die woord vir ons sal lewend maak. Ek verstaan, Here, daar's baie dinge wat vir party mense onverstaanbaar is en dalk nog in hulle hart so 'n bietjie worstel en 'n stryd mee het en die en daai ding, Vader, en soos ons geestelik groei, raak het lewend, soos wat ons die woord verder lees en bestudeer, so raak het vir ons lewend en so gaan daar dinge vir ons oop en so maak daar dinge vir ons sin. Vader, en ek wil vra dat vanoggend al die saad wat gesaai is, baie is dit in grond wat gesaai is, ander saad was nat gemaak gewees en ek wil bid, Here, dat U dit vir ons sal laat groei, sodat ons kan verstaan, Vader, en kan jubel en kan juig, en kan uitbreek in die heerlikheid van U, dat ons kan weet, ons is by hierdie hemelse Jerusalem, dat ons sal toestroom na die hemelse Jerusalem, toestroom waar Jesus is, Jesus is nou in die hemel, hy is by die vergadering van die Here heiliges, hy is by die hemelse, hy is by die engele, hy is by God die Vader, halleluja, Vader, hy is daar by U, halleluja, en dit is waar ons hart en ons siel moet wees, en ek wil bid, Vader, dat U ons sal lei en dat U dit vir ons sal oopmaak, dat ons sal werklik waar weet, hoe om toe te stroom na hierdie hemelse plek, Vader. Ons loof en ons prys, seën elkeen van die kinders, vir hulle wat ons voor gebid het, van Elise spesifiek, dink ons aan, dat U haar werklik sal aanraak en genees, tot eer en verheerliking van die Heilige Naam. Vader, ons sê vir die dankie in Jesus' naam. Amen, prys die Here. Was hy. Julle moet 'n lekker dag hê en ons dienste gaan hierdie week weer normaal wees soos byvoorbeeld ons gaan Dinsdagoggend die woord en gebed, Woensdag aan die kuier, Vrydagoggend die woord en gebed, Sondag die erediens. So ons sal nie net op hoogte hou van alles, ons weet nou nie hoe die load shedding gaan werk hierdie week nie, ons hou jou op hoogte en bid vir ons en ons bid vir u en u moet 'n heerlike dag hê. Daar's hy. Bye-bye. Ons wil nie baie sê nie. Ja, ek hoor jy wil nie baie sê. Is nie lekker nie. Mooie dag, familie. Ek maak altyd so. Ek maak altyd so met alles van skeier. Wil jy nog 'n koffiekie drink? Oh ek is so bang hulle ry. Dit is so moeg al ek jy anders sê. Oh, kom ek jy. Mama, nog 'n koffie. Okay, jylle. Bye-bye.